Dankie broer, baie dankie. Dankie vriende, dit laat my net dubbel welkom voel. Ek waardeer dit beslis. En ek het namens broer Bordes en broer Mercy, broer Goat, Billy Paul, myself, wil ons sê dat hierdie 'n groot diens vir ons was. Ek het nie 'n diens gehad en ek weet nie wanneer nie, dat die Heilige Gees skynbaar net vryheid gegee het aan enigiets amper en groot vryheid om te spreek. En predikers weet wat dit beteken. So 'n samewerking agter jou, voor jou. En dis net jammer dat ons nie die hele stad hier rondom gehad het om te sien wat die Here gedoen het nie. Maar hy het nooit die Heilige Gees wat visioene oor die gebou gee so vinnig, tot eerlikwaar ek soms my kop moes draai totdat ek genoeg krag sou kry om 'n bietjie verder aan te gaan. Julle geloof om te glo nou, laat dit nooit sterf nie. Nou ons wil die skool bedank vir die feit dat ons hierdie auditorium kon kry. Ons wil die opsigter hier bedank, die opsigter en die hele skoolraad. En ons bid beslis dat God baie beroemde studente uit hierdie skool hier sal laat uitkom. En al die mense wat saamgewerk het aan ons borge en hulle wat saamgewerk het, aan al die lekedom wat ons gehelp het om ons uitgawes te dek. Ek dink alles is gedek. En dis al wat nodig is, net om die uitgawes te dek. Dis al wat ons nodig het. En ek self, ek kry 'n salaris. Ek wil julle bedank vir die liefdesoffer en die sendingoffer wat julle opgeneem het, wat reg het na daardie fondse toe gaan. Ek weet nie eers, kyk nooit na enige geld in die diens nie, my sekretaris sorg daarvoor. Dit word alles in die bank inbetaal en weggesit, opgebou, tot ek genoeg het om oor see te gaan. Dan, wanneer ek oor see gaan om seker te maak dat die geld reg gaan, neem ek dit self en ek bedien met die bediening wat reg hier binne was, vir julle almal reg oor die wêreld. En eendag daaroor kan in die ander land waar daar sal wees, wel miljoene sal vergader as gevolg van julle samewerking, om my na ander plekke toe te help stuur. Vertrou ek dat daar tiene van duisende heidene sal wees, wat Jesus Christus nooit sou geken het, as julle my nie sou help gaan het nie. Nou, miskien het jy God jou nooit geroep om te gaan nie, maar jy het 'n deel van jou lewenskoste opgeoffer, sodat ek kon gaan. Ek gaan alles doen wat ek kan en beloof julle, deur die genade van God. Elke penny daarvan sal net so eerbiedig bestee word as wat dit kan wees, selfs van die klein 13 sente, wat my klein liefling gisteraan van ons gegee tot die grootste som geld, sal goed na gekyk word en bestee word na die beste van ons wete. Nou, ons trustees by die kerk, een van hulle sit net nou teenwoordig, meneer Sotman daar agter, en die ander is goeie Christenmanne soos hy, en hulle sorg daarvoor dat hierdie finansies presies gaan na waarvoor dit gestuur is. Dit gaan in die buitelandse sendings om die koninkryk van God te help bou daar binne wanneer ek ingaan. Jy sê wel ek behoort aan die gemeentes. Volgende sê wel ek behoort aan die vierkant. Onthou my broer, suster, daardie geld gaan reg in jou kerk en daar oorkant ook, want ek verteenwoordig nie enige sekere denominasie nie. Hulle vergader almal soos hulle hier maak sien en wanneer die bekeerlinge kom na watter kerk hulle ook al wil gaan, dit maak nie saak vir ons nie, net sodat hulle volle evangelie is, wedergebore Christene. En so op daardie manier doen ons alles wat ons kan eerbiediglik, in die wete dat ons sal moet antwoord vanaf die geringste gawe tot die hoogste by die oordeelsdag. En ek wil gevind word as 'n goeie rentmeester van die Here se sake op daardie dag. En ons bedank beslis ieder en elk van julle vir alles wat julle gedoen het vir julle geloof. Ek het opgelet in die aande. Ek het begin oplet in Amerika en soos baie ander plekke. Staan die mense op partymal, gaan nie in 'n diens in en hulle stem nie saam met wat jy sê nie, hulle sal opstaan en uitstap, net opsetlik uitstap. Ek het dit nie opgelet in hierdie diens nie en ek het julle geduld beproef deur tot 10 uur voor te gaan en mense het reg in die kerk gesit, warm gewaai. Net daar gesit tot die laaste gebed, laaste ding klaar was by die preekstoel, dis loyaliteit. God seën julle mense. Ek weet nie, hoop ek sien julle weer, as ek dit nie doen nie, wat ek julle gisteraan gesê het van daardie plek, maar God se my gebed beantwoord, en elkeen van ons daar ontmoet. Ek het julle nou lief en julle het my lief, maar ons weet nie wat dit is, totdat ons daar kom nie en dis waar. Ek vertrou dat as ek weer kan kom, dat die nuwe bediening wat ek nou aan die gang probeer kry, perfek sal werk soos die ander op daardie tyd. Party van hulle het my daar buite gesê 'n paar minute gelede dat die babatjie waarvan ons gebid het op die platform verlede Sondagmiddag hier is.
As ek dit nie mis het en hierdie klein bronneklop moedertjie hier, is die baba beter. Ek is so bly daaroor. Dis goed. Gesê dit word nog gesond, droog op, maak 'n rook. Nou is ons nie dankbaar daarvoor nie. Dokters kon niks daarvoor doen nie as hulle net geweet het. Daardie siekte versprei oral oor die gesig en vrede dit net opsien, maar nou is dit genesing en rowe wat oor die plek kom en dit genees. Ons is dankbaar. Dit sal jou nie in die verleentheid stel nie. Daar was die dametjie het gewonder waarom een ding op die platform gesê is oor 'n plek waarvandaan sy gekom het, sien, die Heilige Gees. Onmiddellik na die diens het ek in die straat afgeloop en ek het hulle ontmoet en ondervra. Wel gesê, sekerlik, dis reg, dis waar jy vandaan kom, self. Maar toe ek getrou het hy ergens anders heen getrek of wat dit ook al daar was. Toe het sy dit gesien. Sien wat die duiwel jou probeer kry om te doen. Sien, daardie baba sou nie gesond geword het as jy dit so aanhou dink het nie, sien. Maar as jy glo, net as dit volmaak genoeg is om die dinge volmaak te vertel, sal dit volmaak wees in die genesing ook. Glo net alles wat God ook al gesê het, glo jy dit net, want dit is nie ek nie, vriende. Onthou, as ek julle almal nooit weer sien nie, baie van julle totdat ek julle by die oordeel sien. Daar die visioene, daar die vuurkolom en lig is die waarheid, sien. Dis die waarheid. Nou ek's arme diensknegt van die Here, ek maak soveel foute dat ek skaam is vir myself. Ek maak hulle nie opsetlik nie, maar ek doen dinge wat ek nie behoort te doen nie, soos mag sê, kom, bid vir hierdie een. Goed, ek sal net daaroor kan wees en daarvoor bid. Hier is nog een, hieronder, ek vergeet daarvan. Ek bedoel nie om dit te doen nie, ek bedoel nie om so te wees nie. En dan is daar baie keer dat ek wens ek kon 'n bietjie langer in die ry staan, want daar die onderskeiding aan die gang is. Maar dit maak my net eenvoudig dood, ek kan dit net nie doen nie. En toe ek daardie visioen nou die oggend gesien het ek gekyk en ek het gedink, God laat iemand my regop hou. Toe het ek begin dink, ja, hulle het dit een keer gedoen en ek was van die veld af vir 8 maande. Sien, ek kon nie sê wanneer iemand na my toe gekom het of dit visioen was of nie. Sien, jy kan nie, jy sal nooit in staat wees om almal te bereik nie, ons weet dit. Maar ons kan alles doen wat ons kan doen om te help. So van hier af gaan ons oor na Californië, na Lake Springs, Lakeport, Californië vir die volgende week. Die volgende week is ons hier bo by Yakima, Washington. Een aand te kome soos ons deurgaan. Dan aan na Somerset, Kentucky en aan. En sodra ek kan sal ek in Duitsland ingaan en Switserland, Afrika, Indië en onder in Australië, in Melbourne, Sydney en New Zealand. Oral oor die wêreld, bid vir my. Ek vra julle nog eens, sal julle vir my bid terwyl ek weggesien, dat ons moet bid julle vir my, en ek sal onthou wanneer die groot uitdagings voor die heilige manne in Indië, die toordokters in Afrika, in die groot binneland, waar in Australië en rondom, waar daar die heidene, hulle regheid sal opkom in jou uitdaging, en wanneer hulle uitdaging maak, sal ek onthou dat daar oorkant in die Klamath Falls Vallei 'n groep mense is wat vir my bid, en ek sal weet dat God julle gebed sal verhoor, en ek het julle gebed nodig, dis mense wat bid, wat my staande hou. Toe ek 'n klein seentjie was, het ek nie 'n huis gehad, soort van kwaliek nie. Julle weet, ek bedoel dit nie met enige oneer aan my vader en moeder nie, maar julle het my lewensverhaal gelees. Niemand, ek het altyd mense lief gehad. Ek wou hê mense moes my lief hê, en niemand wou met my praat nie. Ek sou in die straat staan as 'n jong man, iemand sou aankom, ek sou besig wees om met iemand te praat. As daar enige iemand anders was met wie hulle kon praat, sou hulle wegkom, as gevolg van die agtergrond, my vader wat gedrink en met drank gesmokkel het en so voort. So ek haat dit om dit te sê, maar dit is geen ek sal vertrou. My pa het gesterf en my arms besig om God te prys, so ek vertrou dat dit nie op enigiets reflekteer nie. Sien die waarheid, as dit sleg is oor my, laat ek dit sê in elk geval, want dis die waarheid, sien. Net dis waarom ek die Bybel glo. As ek dit net een keer gelees het of daarin gekyk het, toe dit gepraat het van Lot wat saam met sy dogters gelewe het en so daardie, dit draai geen doekies om nie. Dit vertel die waarheid, sien nou wanneer hulle sê George Washington het nooit 'n leuen vertel nie, dis geskiedenis. Ek weet nie daarvan nie, maar wanneer dit hierby kom, vertel dit die waarheid of dit goed of sleg is, dit vertel dit net in elk geval. En dis hoe ons behoort te wees. As dit sleg is, gaan dit eendag oor die hemelruim wees in elk geval. So ons kan dit net sowel nou bely en sê dat dit is hoe dit was, sien. En wees dan eerlik, jy kan God nooit reg dien totdat jy elke klein dingetjie uit die pad uit kry waar jy vry kan staan.
Hoe kan ek by daardie deur uitstap en sê ek verstaan in 'n goeie gewete dat ek by daardie deur kan uitstap? Dan deur geloof stap ek by die deur uit. Sien, dis die enigste manier wat jy kan. As daar enigiets in jou pad is wat jou hinder, kan jy dit net nie doen nie, want daardie ding kom die hele tyd reg voor jou op, sien. So wees eerlik opreg, dien God met jou hele hart, elke sonde af te lê wat julle so maklik omring, dat julle die met volharding die wedloop kan loop wat voor julle lê. Met die oog op die leidsman en volëinder van ons geloof, die Here Jesus Christus. Daardie, kyk, hy is ons voorbeeld. Nou as ek 'n struikelblok in jou pad plaas, moenie dat dit jou verlossing met Christus behinder nie. As jou pastoor, hy's 'n man, as hy 'n struikelblok plaas, moet dit glad nie laat hinder nie. Die ding wat jy wil doen is om jou geloof in God te behou en te kyk na Jesus Christus as jou voorbeeld. Hy is jou voorbeeld, die volmaakte een. Ek elkeen van julle weer eens dankie. En nou ons bepaal hierdie tyd vanmiddag. Meestal, ons het gisteraand 'n altaroproep gehad. En ek vertrou dat elke kosbare siel wat die Here Jesus gevind het in hierdie dienste, lede sal word van sommige van hierdie kerke, omdat hulle hierin glo. Hulle sou nie hier hoog gehad het as hulle nie in hierdie bediening geglo het nie. Nou, my bediening is nou in 'n klein insinking, maar dit verander in Amerika. Van een na die ander, as julle dit opgelet het, die eerste was 'n teken waarin die mense gekyk het. Die tweede was 'n teken wat net God self kon doen. Nou, met hierdie derde bediening sit dit weer reguit terug in die skoot van die mense, sien. As hulle sal kom met daardie opregtheid sonder enige twyfel en die Heilige Gees dophou, laat hulle dit self doen. Dit kom aan my en sê hulle net presies, dit genees net daar, sien. Maar hulle moet kom nie met 'n emosionele geloof nie, maar met 'n vaste geloof wat glo dat dit die waarheid is, sien. God sit dit weer terug in die individu se skoot, want dit moet so wees, want daar is geen krag in die mens om te genees nie. En hierdie dinge waarvan ek julle vertel, die eekhorings van die genesings van daardie mense en daardie dinge, God in die hemel weet dat elke woord daarvan so waar is as wat ek weet hoe om dit te sê, dis reg. En so weet ek dat net voor my nou 'n groter bediening lê as wat ek het, maar dit sal die mense net 'n bietjie neem. Wanneer hulle geloof daarin begin kry, sal dit begin werk. Hoe sien ek visioene daar buite oor die gehoor? Hoe is dit? Dis omdat julle dit self doen. Ek doen dit nie, julle doen dit. Nou ek twyfel of een van julle, enige van julle al ooit 'n regte visioen gesien het, 'n regte visioen sien kry het. My vrou kan heel vertel hoe dit is. Partymal lê ek vir ure sonder 'n bietjie asem of 'n dokter kan ondersoek, geen polspunt nie. Jy vuur ek trek dit so naby my neus, so is daar geen asem vir 'n uur of langer nie. Maar dis in 'n regte visioen. Hierdie is 'n visioen soort van, maar julle doen dit. Laat my ek beter nie. Ons het te veel tyd. Ek sou probeer om aan julle te verduidelik die beste wat ek weet hoe. Is dit reg? Hier. Niemand kan dit nooit verduidelik nie, want dit is onverklaarbaar, maar hier is die beste van my wete. Ek sal my prediker broer neem wat hier op die platform is goed. Ons gaan almal na 'n groot karnaval toe, of ek sê 'n sirkus. Dis hoe ek altyd moes maak, een dorp toe kom, so ons sou deur 'n kwasgat moes loer iewers dit dophou, want ons kon nie ingaan nie. Nou, ons gaan sê dat almal van ons by hierdie groot sirkus is, en ons kan nie inkom nie. En dit is toevallig dat God my 'n groot lang man gemaak. En hy het 'n ander broer kort fris man gemaak. Nou, ons kan nie help wat ons is nie. Jesus sê, wie kan deur te dink 1 el by sy lengte voeg? Jy kan dit nie doen nie. God maak jou net wat hy is. Dis waar ek 'n bietjie verskil van ons spadebroers of spadereenbroers om hande op mense te probeer lê en hulle profete te maak. En so voor sy daardie God plaas in die kerk. Sien, as die mense doen, is dit net soos om 'n biskop te verkies of iets anders te verkies. Dit werk selde, maar wanneer God dit plaas, is dit sy voorkennis. Deur voorkennis het hy alles vooraf gesien. Glo jy almal dat God oneindig is? Wel, as hy oneindig is, het hy geweet van elke vloei wat ooit op die aarde sou wees, hoeveel keer dit ooit sy oë sou knip en hoeveel vet dit sou maak. Voor die grondlegging van die wêreld ooit begin het. Nou dit sê nie eens oneindigheid, oneindig halfpad uitdruk nie. Hy so volmaak dat hy alles geweet het wat ons ooit sou doen. Hy het elke keer geweet hoe lank jou vingernaal sou wees, en hoeveel keer jy jou oog geknip het, en hoeveel keer jy jou vinger beweeg het, voor die wêreld ooit begin het, elke individu. Dis oneindig, sien, oneindig, daar's geen verduideliking daarvoor nie. So jy kan nie die woord verduidelik nie. Dis net soos op jou kamera, of wanneer jy buite 'n sekere afstand gaan, dan is dis net verder, dis ewigheid. Nou dis God. Toe het hy alle dinge geweet. Nou ons gaan vind, hy het sekere bedienings in die kerk geplaas vir sekere tydperke, julle glo dit. Sekerlik hy het.
Nou, ons is almal by 'n karnaval of 'n sirkus en ons kan nie inkom nie, ons het nie enige geld nie. Nou, ek kyk na sê broer Bordes hier, miskien hy sê 'n kort fris man, hy sterk genoeg. Hy kan water aandra vir die olifante, miskien homself inkry. Wel, ek kon dit nie doen nie, want ek soort van 'n swakkeling, maar ek's baie lank en maar. En ons glip om die kant van die groot houthenginge en ons sê albei ons sou 'n kwastgat vind, en dis hier ver bo. Wel, broer Bordes kan nooit tot by daardie kwastgat kom nie, maar ek kan as ek sal spring. Goed, ek sal 'n eislike groot sprong maak en my vingers net aan die boekkant van die heining kry. Ek sal optrek, ek kyk deur die gat. Ek het teruggekom. Sê, wat het jy gesien? Olifant. O, jy het. Ja. Wat het jy nog gesien? Nou, dis die visioene wat julle hier in die kerk sien. Sien, ek staan daar, julle self. Laat dit werk, julle doen dit self. Wanneer hulle daar buite in die gehoor is en glo, is dit julle wat dit self doen. Jesus het vir die vrou gesê, jou geloof, waarom het hy nie die aanranding van die res van hulle gevoel nie? Hulle het nie daardie geloof gehad nie, maar daardie een vrou het hom aangeraak, sien, jou geloof het jou gered. Nou, voor jy jou kom kry, nou daar op die platform staan, hier is die persoon, ek het hulle nog nooit in my lewe gesien nie. Goed, wat moet ek doen? Ek gaan in ontspanning in van my eie self na 'n gawe. En voor jy jou kom kry, sien ek die vrou sê het kanker. Jy het kanker, o goeieste. Wanneer ek val soos van hier af, julle sien, dit was moeilik. Ja, ek het kanker, sien, dit behoort die hele gehoor te verontrus. Maar dit doen dit nie, verontrus haar soms nie eens nie. Hy het dit geraai, ek kan dit net aanvoel, sien. Nou, wat het jy nog gesien? O, hier gaan ons weer, spring op, gryp vas met die vingers, want ek bereik dit net skaars, trek hard. Wat het jy nog gesien? Kameelperd, sien. Wat het ek nog? Wel, jy het ook 'n asmatiese hoes. Ja, dis reg. Ek is net omtrent gedaan teen daardie tyd, sien. Nou hier staan die hele kerk en wil iets van hulle self weet, sien. Hulle doen dit self. Nou hier kom die reus verby, die sirkusbaan. Wat doen jy, sien? Ek het oor die heining deur daardie kwastgat gekyk vir hierdie manne vertel. Hy steek sy hand, kry my beet in sy hand, tel my hier op en sê, sien jy hier, sien jy daardie ding daar? Dit vind plaas, dit kom hier naartoe, die galende reiters kom hier verby, gaan hier naartoe, dit gebeur hieronder. En hierdie vrou spring hier af, gaan deur daardie 4 hoepel. Hierdie gaan uit. O, is dit hoe dit is? Ja, goed, dis hoe dit is, sien. Nou dis God wat sy gawe gebruik. Hier gebruik julle God se gawe. Daar met 'n regte visioen is God wat sy gawe gebruik, wat my nooit pla nie, maak my glad nie seer nie, want ek sit net reg in die palm van sy hand. En wys my, dis wanneer God sy gawe wil gebruik, en dis wanneer julle God se gawe gebruik. Ek kan dit nie gebruik nie, dis nie vir my nie, dis vir julle. Ek kan niks self sien nie, sien, dis alles vir julle. Ek het duisende goed in my hart vanmiddag, wat ek wens hy my sou wys. Maar hy wys my nie wat vir my om te doen van my nie, dis vir julle. Ek's net 'n dienaar van die publiek van God vir julle, verstaan julle nou? Nou jy sê, dis nie skriftuurlik nie, broer Branham. Ja, dit is, nou wag 'n bietjie. Jesus het by Martha en Maria en Lazarus gewoon, onthou julle dit? En die Vader het vir sy seun gesê, ek wil gebruik. Glo julle, God was in Christus, sekerlik hy was. Goed, Vader wil sy gawe op aarde gebruik, so hy sê vir Jesus, gaan jy weg van die huis af, want Lazarus gaan sterf. 4 dae weg wees. Na 4 dae sal Lazarus dood is, dan keer jy terug en gaan terug en wek hom op uit die dood. Hy het nooit gesê enige krag het daaroor uitgegaan nie. Hy het weggegaan en 4 dae het hulle hom laat weet, kom bid vir Lazarus, hy is sterwend. Hy het net voortgegaan, nog 'n boodskap gestuur. Kom bid vir Lazarus, die een wat u lief het, hy is sterwend, net voortgegaan. Toe na die tyd het hy gesê, Lazarus slaap. Hoe het hulle gesê, as hy slaap, vaar hy goed? Hy het gesê, hy is dood, en om julle ontwil is ek bly, ek was nie daar nie. Want hulle sou hom probeer het om hom so ver te kry om iets te doen, wat teen die wil van God was. En broer, suster, as ek hulle nooit weer sien nie, dis een van die grootste gevegte wat ek het. Kyk reg uit oor die gehoor en sien iemand, wat ek weet wat nie gesond gaan wees nie, en dan probeer iemand my kry om iets te doen, wat teen die wil van God is. En ek kan nie vir daardie persoon sê nie, want as ek, dit sal hulle seermaak, en daar het hy dit. Moet dit net nou in jou siel opkrop en dit hou en bly aanbeweeg, bid.
Dit maak dood, en dan voor jy kom kry, dan sal ons. Lazarus, toe hy teruggekom het, aan die graf van Lazarus toe gegaan het, luister wat hy gesê het, Vader, ek dank U, U het my alreeds verhoor, sien, hy het dit alreeds geweet, maar ek bid vir hulle wat hier staan so onwil. Toe het hy Lazarus uit die graf geroep. Nou hy het nooit enigiets gesê oor, dit was die opwekking van 'n man, na hy vir 4 dae dood was en Goggas besig was om sy liggaam op te vreet, en daardie man het opgestaan en weer gelewe, en een keer saam met Jesus al ete geëet, is dit reg? Dit is 'n groter wonderwerk is daardie vroutjie wat deurgekom en die soem van sy kleed aangeraak het. Hy het gesê, ek het swak geword, krag het van my uitgegaan, is dit reg? Een was God wat sy gawe gebruik het, die ander een was daardie vrou wat God sy gawe gebruik het, want sy het in haar hart gesê, hy is 'n heilige man, as ek sy kleed kan aanraak, sal ek gesond gemaak word. Onthou julle dit? So daar is die visioen, nou groei dit nou verder as dit. Dit kom by 'n punt waar die mense wat dit gesien het, om vertroue en geloof te hê, wat hier voor my sal opkom en ek sal staan en net met hulle praat. En as hulle net die regte ding sal sê met die regte tipe geloof, dan sal daardie salwing op my kom, en dan sal ek vir hulle vra, dit sal net daar gedoen word. Sien, kyk net. En hierdie diens was groot, julle ken net nie die getuienisse wat ek daaroor kan op my lesenaar opgestapel het en sulke dinge, of op die in my kamer van mense wat teruggeskryf het en getuienisse teruggestuur het, van genesing met babas met leukemie en allerlei soorte siektes, en dinge nie. En nadat ek al lankal weg is, hou julle predikers dop in julle kerk, en julle sal 'n vrou sien sê, daardie vroulike probleem wat ek gehad het, pla my nie meer. Pastoor, op hierdie maagprobleem wat ek gehad het, my haarprobleem is heeltemal weg. Ek kon hulle nie roep nie, dis net oral in die gehoor, oral, net in een uitstukke groot skroei. Jy kon hulle nie almal sien nie, jy kon nie met hulle almal praat nie, maar dis net oral. Hulle het dit. Net soos ek gesê het van die klein vind se dogtertjie gisteraand, sy sal dit nader aan uitvind, so dit dis al. En so op daardie manier kan ek met 'n vertroue in my hart vanmiddag om te weet dat dinge waarvan ons nou niks weet nie, alreeds verbring is in die oë van God. So God seën hulle met my hele hart. Laat ons nou 'n gebed bid tot God. Our Heavenly Father, after thanking our brethren, Ons hemelse Vader, nadat ons broers en susters bedank het vir al hulle samewerking, en baie het gebid en gevas, en kerke het verlang en gepleit, en predikers het deur groot beproewing gegaan. Maar ons dank die Here dat daar in dit alles groot dinge tot stand gebring is. Hoe sou ek weet dat predikers nie uit hierdie dienste sal kom nie? Hoe sou ek weet dat iets nie gedoen word wat mense sal inspireer, wat al reeds verordeneer is om te preek nie? Ons dank U net vir dit alles. Baie is genees, U sal die woord van die diensknegt bevestig en die prediker broers en bure sal uitvind en weet dat my woorde waar is, dat hulle U woorde is wat ek namens U spreek, dat baie hier genees is en dit nog nie weet nie. Nou Vader, bid ek dat U ons sal seën in die afsluiting van hierdie diens vanmiddag. God, mag hierdie kerke groei en floreer in herlewing totdat Jesus kom. Skenk dit, Here. Hoor die gebede van U mense. En ons dank U vir die eerbied en respek van die mense, en dit is geskryf in die woord. En sover as wat julle doen aan die geringstes, dit sou ek wees. Die geringste van my kleintjies het julle dit aan my gedoen, en soos hulle die woord gerespekteer het wat ek gepreek het, en hierdie pragtige broer wat daardie stelling gemaak het 'n paar oomblik gelede in my inleiding. God, ek bid dat U hom oorvloediglik sal seën, en ek besef dat hy namens die mense gepraat het, want hulle het almal teruggegee. En ek bid dat die rykste van die seëninge op hulle sal wees, Here, skenk dit. Ek bid vir al hulle bedienings, Here, en hulle kerke. Mag hulle vooruit gaan en bou en uitbrei, en die gehore groter wees en die kerkbanke almal gevul. En die altare vol en groot genesingswonderwerke sal plaasvind deur die hande, dat U so na aan ons was, Here. Dit bemoedig ons om te weet dat U steeds met ons is. Ons besef dat hierdie 'n skuddingstyd is, dat wanneer die kerk in die minderheid sal raak, want daar staan geskrywe, moenie vrees nie, klein kindertjie, dit is die wil van julle Vader om vir julle die koninkryk te gee. En ons besef dat dit daardie punt moet bereik, dat die kaf en die koning geskei moet word. En ons weet dat hierdie 'n skeidingstyd is, wanneer die wêreld sal voortgaan om erger te word. Maar die kerk meer besorg sal raak en U Gees die hele tyd groter en magtiger sal word in die kerk totdat Christus en die kerk verenig. Here, help ons vanmiddag dat daar nie een swak persoon in ons midde sal wees wanneer ons betrek nie. Nou vertrou ek hierdie mense toe in U hande, ek vertrou myself toe in U hande. Here, werk saam met ons. Gee ons iets ekstra vanmiddag by die afsluiting van hierdie diens, dat ons almal mag onthou, solank ons lewe,
saam met die res van die diens. Ons bid hierdie seëning soos ons die woord lees, gee dit water, Here. U het gesê, my woord sal nie leeg na my toe terugkeer nie. Dit sal dit bereik waarvoor dit bedoel was. En al die siekes wat hier is vanmiddag, mag daar nie een swak persoon wees wanneer die dienste verby is nie. Mag God so werklik vir hulle raak dat al die duisternis van twyfel of bygelowe uit hulle harte verdryf sal word. En hulle sou sien volmaak die Here se werking in sy kerk. Skenk dit, Here, en dan laat hulle die geloof daarvan begryp en hieruit gaan as gesonde mans en vroue, seuns en meisies vanmiddag. Ons dank U vir die genesing van hierdie klein dierbare babatjie en ek is so bly. Tog ek het verlede Sondag vir my vrou gesê, ek's nie honger nie, laat ons nie gaan eet nie. Maar seën haar hart, sy het my ooreed totdat uiteindelik ek saam met hulle gegaan het en toe op die straat daardie moedertjie ontmoet het. En daar was 'n ding wat Satan gedink het, daardie kosbare babatjie van haar genesing kon beroof. Wat daardie moeder net 'n bietjie laat twyfel het daar, omdat U vir haar gesê het dat sy self van 'n sekere stad was. En dis presies wat U bedoel het. Toe gestaan langs die kant van die motor hoe die groot gees weer teruggekom het en dit oopgemaak het vir haar en haar vertel het. Nou vandag, toe het sy geglo. Nou vandag word haar babatjie gesond. Ons is so dankbaar daarvoor, Vader. Die baie ander almal, soveel is genees en ons dank U daarvoor. Die siele wat gered is, ons dank U daarvoor. En mag elke ding tot die eer en verheerliking wees. Want ons vertrou dit alles toe aan U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Amen. Nou gaan ons blaai vanmiddag na Matteus vir die afsluitingsboodskap. En ek sê julle, ek moet iets bely. Matteus 14de hoofstuk, 27ste vers. En ek wil iets bely. Ek het gedink, ek het net 'n bietjie hard gepreek. En ek is 'n bietjie bedees vir predikers, julle sien. Ek sê, hulle is herders, hulle behoort 'n bietjie agterdogtig te wees, want hulle voer die kudde van God, en die Heilige Gees het hulle opsieners gemaak. Maar wanneer ek met my ou, stadige, suidelike manier, ek het altyd gedink ek was 'n prediker lank gelede. Ek onthou toe my pa was 'n ruiter, en hy het altyd wilde perde ingebreek, en hy was 'n regte ruiter. Wel, ek onthou toe ek so uitgaan na die milies geploeg was en dinge heeldag, sou ons die ou ploegperd inbring. Pa sou nog agter in die veld besig wees om te ploeg. Ons het 'n ou hout watertrog gehad. Onthou julle hulle ou uitgeholde stomp waar die perde drink, julle weet, uit 'n ou artesiese put. Ek sou die ou perd so bring die harnas af en dan sou ek sou pa se saal kry, julle weet, en daar uitgaan. En my broertjie sou rondsit op die heining. Ek sou vir my 'n groot handvol kankerrose kry en dit daar optrek, die gordel styf trek en op hom klim. Daar die arme ou perd so oud en moeg, julle weet, hy kon nie sy voete van die grond afkry nie. Hy sou net skree, julle weet, ek sou daar die hoed rondgooi. Ek het gedink ek was 'n ruiter. Ek het sê, goeieste, hulle het my in die weste nodig om hulle perde in te breek. Op omtrent 18 jaar oud het ek weggeglip Arizona toe gegaan, was toevallig daar in tyd van rodeo. Wel, ek het leersbroekpyp aangetrek. Ek wou dit altyd hê. Pasen was opgedra so. Hy het seer gekry, so hy moes ophou ry. En ek het gedink ek sou vir my leersbroekpyp kry en ek het uitgegaan en dit aangetrek. Ek was klein in elk geval, julle weet, en dit was vir een van daardie langbeen westerlinge en daar was genoeg leer oor wat op die vloer gelê het om 'n saal van te maak amper. Gelyk soos een van hierdie kapok handjies met daardie vere, julle weet, wat steek. Ek kon nie daardie goed dra nie. So ek wou die saalgeld huis toe neem, julle weet, op die silwer saalery. En julle weet waarvan ek praat. So ek het vir my 'n paar Levi's gekry en uitgegaan na die kamp. En laat gesê hulle sou wilde perd uitbring en so sou een of ander beroemde ruiter hom ry. Ek het daar bo gaan sit en gekyk na al hierdie ou gebrekkelike cowboys, julle weet, wat op hierdie heining sit en kyk. Ek het opgeklim en langs hulle gaan sit gekyk. Ek het hulle oorpakke gesien, julle weet, glad en verslete myne net vir hulle gesê dit was 'n nuwe paard. Ek was 'n ruiter in elk geval, julle weet. Ek het gedink ek sal hulle wys hoe om hierdie perde in die weste te ry. Ek sal hulle sê hoe dit gedoen word. Daar gesit, hulle deurgekyk, julle weet, en voor hulle kom kry, het hulle uit die drukgang gekom. En hierdie kerel het op 'n perd met die naam Geelkoors, 'n groot brandmerk op sy heup. Omtrent 3 of 4 agterskoppe en 'n sonvis of 2 en die perd het een kant toe gegaan en die ruiter 'n ander. Die handlangers het die perd gekry en die ambulans het die ruiter gekry. Die omroeper het verbygekom en gesê ek sal enige man $100 gee wat vir hom 30 sekondes sal ry. Hy het daar deurgekom en het voor my gestop. Hy het gesê, "Is jy 'n ruiter?" Ek het gesê, "Nee meneer."
Dit het die wind uit my uitgehaal, net daar. Toe ek 'n klein baptiste prediker was, het ek altyd my Bybel onder my arm gedra, julle weet, in dorp toe gegaan en ek sou die verskillende sien. Hulle sou sê, hallo eerwaarde, o, dit het groot gevoel, julle weet. Ja meneer, is jy 'n prediker? O, ek is inderdaad. Eendag was daar 'n dogtertjie met die naam van Betty Dougherty, julle het die storie gelees wat in my bediening genees is. Die eerste een in my bediening, toe dit aan my bevestig is daar oorkant, en haar vader was 'n Pinksterprediker. Ek het afgegaan na die diens. O my goeieste, daardie man sou preek totdat hy het geen mikrofoon nodig gehad nie. Hy sou preek totdat hy blou in die gesig sou raak, sy knieë gebuig en amper op die vloer beland het, weer opkom en sy asem skep. Jy kon omtrent 3 of 4 blokke ver hoor preek. Die man sê, is jy prediker? Ek het gesê, nee meneer, ek is nie, nee meneer. My ou stadige sedelike maniere kan net nie so vinnig daaraan dink nie, dis al, ek moet soort van my tyd neem, en rondbeweeg en soort van wag op die gees, en ek is net te stadig, dis al daardie Pinkster broers, so net weghardloop in my agterlaat. So, en ek soort van traag om te sê van 'n prediker te wees bo op die platform, wanneer ek weet, dis agter my, julle weet, so vat dit rustig. Maar toe ek hulle hoor sê het met die preek oor heiligheid, hulle waardeer dit, en party van daardie predikers wat my hande skud en sê, dis goed broer Branham, dit gee ons moed en beweeg aan. Ek het 'n paar 3 aande gelede opgehou preek en net begin getuig, want ek was bang dat ek was dalk 'n bietjie rof raak daarmee, julle weet. So ek het dit net laat gaan, maar volgende keer wat ek terugkom sal ek voortgaan met preek. Want ek weet, julle wat net die ou tyd se sassafras verdra. Hoeveel weet wat sassafras is? My wêreld. Hoeveel het ooit op 'n strooimatras geslaap? Hoeveel is van Kentucky? Goeieste, dis regtig, dis kind. Wel, ek is gebore op 'n strooimatras. Dis reg, slaap op 'n mielieblaar kussing, net omtrent my hele lewe lank. Ons het nooit elektriese ligte gehad tot net onlangs nie. En ek en ou pa het altyd geskeer. Hy so 'n paar blare van die mielies neem, julle weet, vir homself 'n skeerborsel maak. Uitgaan na ma se bad, die ou loogseep kry wat sê, ons het die ou goed opgekook en die loogseep gemaak. En op soos daar is die kop was en alles daar is dieselfde loogseep, hierdie ou kwaspat in die seepskem op sy gesig sit en skeer. O goeieste. Wens dat ek hom egter weer kon sien, wens beslis dat ek kon. Hou vas aan Christus of dit, laat Christus aan jou vashou. Dis net soos een keer, as jy hom net sal laat vashou. Nou, ons is nie 'n groot kerk nie, dis waar, maar ek glo God hou ons vas. My dogtertjie Rebecca daar, ek het een keer 'n storieetjie vir haar en Sarah vertel. Hulle is albei pappa se dogtertjies, julle weet. En so ek so laat uit wees, julle weet, en ek het my kinders lief. En ek sou nie inkom voor miskien weke nie, en ek kon nou Rebecca toe ek. Haar geboorte was die merk van my bediening. Ek het die Here gevra of hy my by die huis sou laat bly tot die baba gebore is, en toe ek, sy is gebore en ek het op 'n reis gegaan en teruggekom, en sy het my begin ken. Na omtrent 6 maande oud of iets, het ek St. Louis gemaak en 'n paar van die Akelse dienste onder na die syde toe gegaan, en toe ek vertrek het ek amper 'n jaar nie teruggekom nie. En toe ek een koue dag ingekom het, en ons het 2 kamertjies gehad waarin ons gewoon het, en het 'n deken onder die deur vasgesit en ingedruk. Dit was omtrent vriespunt weer. En om te keer dat die baba my vergeet, het moeder my foto daar gehad, en sy sou vir Rebecca sê, en sy sou sê, papa. Toe ek teruggekom het ek omtrent 25 pond verloor, omtrent al my haar was weg, en ek het gesê, hallo skat, sy was bang. Sy het gehuil, sy was bang vir my eie kind bang vir my. Moeder het probeer sê, papa, en sy sou na die foto wys, daar was papa, nie hierdie nie. Dit het my amper doodgemaak. Eindelik het ek haar beentjies gekry en hulle om my maag getrek en gaan sit en haar begin streel en vir haar gesê, ek was papa. En ek het buite gewerk vir die Here, en uiteindelik het sy haar kopie oorkant op my bors gelê. Sy het rukkie daar gelê en sy sou weer opstaan en na daardie foto kyk en dan weer na my kyk. Uiteindelik het sy besluit dit was ek, julle weet. Toe haar sustertjie gebore is, wel, Becky is soort van 'n langbeen, en so het hulle een aand wakker gebly vir my om huis toe te kom, en ek het soort van laat ingekom. So toe ek by die huis gekom het, wel, het hulle klaar bed toe gegaan. En die volgende oggend was ek so uitgeput en moeg, baie visioene, en ek was vaak, en ek kon nie slaap nie, ek was te moeg. En toe ek opgestaan het, uitgekom het in die kamer, wel, daar buite gesit het, voor ek kom kry het Becky eers wakker geword. Wel, dis daglik, papa mag daar wees. Hier kom sy daar op die pyjamas wat net vlieg, en toe sy gehardloop het sy, hier kom Sarah, haar klein sistertjie, klein kleutertjie, omtrent soos hierdie, met Becky se ou klere aan. Ek reken jou kinders doen dit ook. Die voete omtrent soveel te lank, julle weet, en hier het hulle daar die klootvoete geklap, soos hulle aangekom het, en haar klein ou breinoogies.
knee like this and put her arms around me like this and said, Becky het reg op my knie gespring soos hierdie en haar arms om my gesit soos hierdie en gesê, Sarah my suster, ek wil hê jy moet weet dat ek eerste hier was. That's the way some of the great denominational churches Dis hoe think. party van die groot denominasionele kerke dink. Hulle was eerste daar en ek het alles van pappa. Sy was goed gebalanseerd, haar voete was op die vloer. She balanced herself up pretty good. Herself redelik goed gebalanseerd gesê, ek het alles van pappa en daar's niks oor vir jou nie. Arme klein Sarah sê, daardie kop laat sak, daardie klein brein oogies het na my gekyk vol trane en begin omdraai. En Beck het herself teen my vasgedruk. Ek het vir Sarah beduie soos hierdie met my vinger en my ander knie uitgesteek. En hier kom sy daardie groot pyjama voete wat vlieg, sy het reg gespring, oor my skoot gegaan soos daardie en ek het net uitgestrek en haar met albei arms gekry en haar baie styf vasgedruk. She laid there a little bit against my chest and she looked over to Rebecca and she said, Het 'n bietjie daar teen my bors gelê en sy het oor na Rebecca gekyk en sy het gesê, Rebecca my suster, sy het gesê dit mag waar wees dat jy alles van pappa het, maar ek wil hê jy moet weet dat pappa alles van my het. Dis reg, ons mag nie baie teologie hê en ons mag nie te veel weet van hoe om 'n molekuule te verdeel nie of ons is nie baie oud nie, maar een ding, net solank Christus alles van my het, dis al wat ek wil hê sien, ek mag nie alles van hom hê nie. Solank hy alles van my het, sal hy my help en my balanseer totdat ek 'n bietjie ouer word, is ek seker. Nou in die geseënde ou woord, o, ek het die woord lief, geloof kom deur die gehoor van die woord van God. Hemel en aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie, het Jesus gesê. Nou, en Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, moenie vrees nie, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. Dit moes omtrent die ondergang van die son gewees het, dit was 'n groot dag gewees. Nogal warm en die groot visserman, soos ons weet, Simon, groot friskerel, kaalkop, breë skouers, wat die boot van die wal af weggestoot het, en hy het dit uiteindelik die agtersteewe afgestoot gekry, en self aan boord geklim en dit uitgestoot in die water, afgeloop langs die res van die sitplekke, en sy plek ingeneem langs Andreas, sy broer. Die mense op die oewer het tot siens gewaai, God sy met julle tot ons weer ontmoet en gewaai, en so bly oor die groot diens daardie dag. Soos hulle roeispane saam begin vat het, saamgetrek het, dis hoe jy die boot laat beweeg is wanneer jy dieselfde roei saamgee. Dis wat ek in die bres gestaan het saam met die Pinksterbroers, wanneer ons elkeen by ons roeispaan kon staan en roei, saam met die res van hulle, sal die boot reguit aanbeweeg. Ons klein bootjie sal oor die see van die lewe beweeg, waar ons nou oor die lewe se groot see vaar. En dis wat ons nodig het, is samewerking, koördinasie en bestendig saamroei. Dit sal beslis die vrag beweeg. En soos hulle uitbeweeg het, nadat die son al reeds rooi geword het, ondergegaan het, het hulle net buite hoër afstand van die laaste een gegaan wat waai. Totsiens. En ek glo dat dit jong Johannes moes gewees het, aangesien hy die jongste onder hulle almal was. Jong Johannes moes die krullerige hare uit sy oë gevee en gesê het, julle weet, ek het vanmiddag af gedink, en hoe eg is die Bybel nou vir my. Het julle hom opgelet, broers, daardie kyk op sy gesig toe hy daardie broodjies geneem en hulle gebreek en daardie 5000 gevoed het? Hy het vir my gelyk soos Jehovah wat daar gestaan het. En hy het daai visse gebreek en hulle uitgedeel en sê, ek het na my gekom en gekyk om hom te sien wanneer hy daardie vis in twee sou breek, dit uitdeel. En toe hy sy hand uitgesteek het, sou daar nog 'n stuk gaar vis daaraan wees, totdat duisende stukke vis van daardie stuk vis afgekom het, klaar gaar. En ek het hom gesien toe hy daardie broodjie gebreek het en uitgedeel het, sy hand uitgesteek het en daardie broodjie was weer heel, net aangehou om dit uit te deel en hom al daardie mandjies vol kos sien optel. Julle weet, broers, ek kan julle verseker, moes hy gesê het, dat ons nie mislei is nie. Daardie man het een of ander kontak met Jehovah gehad, want my moeder, toe ek 'n klein seentjie was, het altyd stories vir my gelees hoe Jehovah brood uit die hemel laat reën het en ons volk gevoed het, ons ou mense toe hulle die woestyn oorgesteek het. Vir 40 jaar in die woestyn het God Jehovah hulle uit die hemel gevoed, die brood laat reën.
gaar op die grond met heuning daarop. Nou hierdie man doen dinge soos Jehovah hulle gedoen het. Amen. Ek hou daarvan. Hy het gesê, as julle my nie kan glo nie, glo die werke wat ek doen. Hulle het gesê, jou woord is verkeerd, jy getuig van jouself. Hy het gesê, 2 is 'n getuie. Ek is 1 getuie en my Vader wat met my is die ander getuie, hy doen die werke. So hy was nie alleen nie, die Vader. Hy het gesê, as ek nie die werke van my Vader doen nie, moet my dan nie glo nie. Maar as ek die werke van my Vader doen, en as julle my nie kan glo nie, glo die werke, want die werke is my Vader. Nou ons mag dieselfde ding sê, as julle ons nie kan glo as dienaars van Christus nie, glo die Heilige Gees wat met ons is, wat die werke van Christus doen, glo hom. Nou, so het hy gesê, dit moes een of ander verbintenis met Jehovah gewees het, want Jehovah het 'n wonderwerk gedoen en die mense met brood gevoed toe hulle honger was. En ons Here het vanmiddag die mense gevoed met die brood en vis toe hulle honger was. Dit moes iets gewees het, een of ander kontak wat hy met Jehovah het. En ek is tevrede, maak nie saak wat ons kerk sê nie, maak nie saak wat die Fariseërs sê, of die Sadduseërs of enige. Ek weet dat ons nie mislei is in hierdie man nie, want hy doen die werke van God. Dieselfde soort werke wat God gedoen het, hy doen hulle ook. Ek kan die broers aan die ander kant van die boot oor sê, amen broer Johannes, dis net presies reg. Nou, dit moes toe die apostel Petrus gewees het, wat soort van aan die agterkant van die boot was, die visserman, soos ons hom noem. Dit moes hy gewees het wat gesê het, wel, het hy sy roeispan met sak langs Andreas gesit. Hy het gesê, wel, ek sal julle sê wat my oortuig het voor vanmiddag, Johannes. Andreas het hom eers gaan sien en hy het my kom vertel van 'n Galileese profeet. En ek het gesê, o Johannes, moenie meer gevoel raak met hierdie onsin wat in hierdie dag aangaan nie, want julle weet, daar was verskeie anti-Christe wat opgestaan het voor sy koms, julle het dit geweet, die Bybel het so gesê dat hulle baie weggeroep het, maar het hy gesê, wat my oortuig het, ek kan onhou, en al die broers het hulle roeispan laat sak, want dit was net daar die stilte voor die donker, die waasigheid teen die berge, 'n pragtige tyd, al die voëls wat oorvlieg na hulle neste gaan, God het hulle deur die dag gevoed, en hulle het in die neste versamel vir die aand. O, ek so bly dat God sy mense teen die aand sal versamel, is julle nie. Dis wanneer die bruid geroep moet word. Het julle dit geweet? In die aand, dis toe Rebekka en Isak ontmoet het, was in die aand. En soos die voëls begin versamel het die broers opgehou roei met die roeispan. En toe hulle het Simon gesê, Andreas het vir my bly sê, kom aan Simon, gaan soontoe en sien hierdie Galileese profeet, hy sal jou in God laat glo. Hoe het ek vir Andreas gesê, Andreas, jy moes aan die diepkant afgegaan het, daar is nie so iets soos 'n profeet in ons daar nie. Maar daar is, het hy gesê, daar is, jy behoort te kom. Eendag het hy my oorreed om te gaan, so uiteindelik het ek gegaan en ek onthou wat my vader vir my gesê het. Nou my vader was 'n streng Fariseer, baie streng in ons godsdiens, en hy het my goed geleer in die Bybel. En ek kan die les van nou eendag op 'n ou stomp gesit op die rand van die boot, nadat ons heeldag getrek het, en hy het oud en grys geword, en hy het my op sy skoot getel, en ek was net 'n seun. En hy het gesê, Simon, my seun, jou vader het jou groot gemaak om in God te glo. Ek het probeer om die streng lewe van ons godsdienst te lei, 'n Fariseer, en ek wil hê jy moet groot word om God te dien en hom te glo. Ek het al my dae gewag, Simon, my seun, om die Messias te sien. Ek weet hoe hy sal lyk, ek weet wat hy sal wees wanneer hy kom. En ek sien nie, ek glo nie ek kan in staat wees om hom te sien nie. En Simon mag hier gestop en gesê het, ek sien my ou vader die hare uit sy oë uitkom, soos die grysbaard en hare, ons het saam visse gevang op die Galileese see hier, ons hele lewe lang. En hy het gesê, Simon, my seun, jy mag lewe om die Messias te sien. En wanneer hy kom, sal hy verworpene wees. O, hy sal nie veel volgelinge hê om hom te volg nie, maar hy sal die uitverkorenes van God roep. Hy sal roep. En Simon, ek het so hard gebid dat ek 'n seun sou grootmaak wat onder God se uitverkorenes sou wees. Nou Simon, wanneer die Messias kom, wil ek hê jy moet onthou, hy sal gekritiseer word, hy sal bespot word, maar hier is die teken dat jy sal weet, hy is die Messias.
Hy sal 'n God-profeet wees, want Moses, die groot profeet wat ons volg, het gesê, die Here ons God sal 'n profeet oprig soos wat hy is. Nou, hy sal 'n profeet soos Moses wees, maar baie groter as Moses sien. Hy sal 'n profeet, koning, priester, wetgewer wees. Hy sal God in vlees wees. Maar hy sal die teken van die profeet doen, en dis hoe jy sal weet dat hy die regte een is. Sien? En hy het gesê, toe ek nader gestap het voor hierdie Jesus van Nazareth, en ek het gedink, ek sal gaan kyk of dit iemand is wat vals is. Ek glo nie wat Andreas vir my sê nie. Ek glo hy het net vasgevang geraak in een of ander emosie, maar toe ek van my boot afgekom het hy vir my gesê hy was daar bo op die oewer, en ek het gegaan en gaan sit op 'n stomp gewag om hierdie Galileër te hoor praat. En terwyl hy gepraat het, het hy omgedraai en na my gekyk. En toe hy na my gekyk het, het ek geweet hy was anders as ander mense. Laat hom net een keer na jou kyk. Ek het geweet daar was iets omtrent hom. Toe ek hom hoor praat het hy nie gepraat soos 'n gewone man nie. Hy het nie gepraat soos 'n fariseer nie. Hy het nie gepraat soos 'n priester nie. Hy het gepraat soos 'n man wat geweet het waarvan hy praat, en hy was beslis oortuig van wat hy gesê het. Toe hy klaar was met sy toespraak, het ek opgestaan en ek het aan hom gekyk in verwondering. En hy het omgedraai en na my gekyk. En hy het gesê, my op my naam genoem gesê, jou naam is Simon. Nie net dit nie, maar hy het die naam geken van my goddelike ou Vader wat heen gegaan het gesê, jy is die seun van Jona. Hy sê, broers, dis wat my oortuig het, hy was Messias, profeet God, God-profeet. Ek het geweet dit was die Messias, want hy het geen manier gehad om my te ken nie, en tog het hy my naam genoem. En my pappa het gesê om daarna te soek. Nee, net dit nie, maar hy het my laat weet dat hy geweet het, my pappa het my so iets vertel. Ek kan nooit vergeet nie, broers, daar die oë hoe hulle deur my gekyk het, hoe hulle na my gekyk het. En hy het gesê, jou naam is Simon en jou vader se naam is Jona. Hy het gesê, dit was daardie tyd wat ek oortuig was, dat hy die Messias van God was. Wens ons sou so eenvoudig wees vanmiddag, wens die wêreld sou dit erken. Ek het geweet, hy was die Messias. Moes toe Filippus gewees het omtrent in die middel van die boot, wat gesê het, broers, ek wil vertel van broer Nathanael, wat daar bo by die ander roeispan sit. En toe ek gegaan het om hom te kry, was ek oortuig, en ek het hom vir Simon hoor roep, en weet dat sy naam Simon was, en weet dat sy vader se naam Andreas was, of weet sy vader se naam was Jona. En gesê ek was oortuig, so ek wou hierdie broer Nathanael hier vind, want ek het geweet hy was 'n goeie man. En toe ek sonde gegaan het en vir hom gesê het om te kom kyk wie ons gevind het, Jesus van Nazareth, die seun van Josef, het hy gesê, kan daar enigiets goeds uit Nazareth kom? En ek het gesê, kom kyk. Nou, dis 'n goeie ding om te doen, kom kyk vir jouself. En op die pad om jy en hoe jy so sê, broer Nathanael, hoe ons gepraat het en ek jou gesê het, toe jy daar die visse koop by daardie ou visserman wat nie eens die kwitansie kon teken nie sy eie naam kon teken nie, so ongeletterd. En tog is hy die hoof van die kerk gemaak en die sleutels van die hel en dood gegee. Nee, die sleutels van die koninkryk was dit, verskoon my. Jesus het opgestaan met die sleutels vir die hel en dood. Hy is die sleutels van die koninkryk gegee. Nou, ja, het hy gesê, ek kan hou hom. Wel, hy het vir hom gesê dat sy naam Simon is en sy vader se naam was Jona. Nou, jy is 'n slim man in die skrifte. Moet die Messias nie daardie tipe persoon wees nie? Ja, dis reg. Dit sal my nie verbaas as hy nie vir jou gesê het wie jy was voor jy van die grond afkom. Ag, ek sal dit moet sien. En toe broer Nathanael gekom het in die teenwoordigheid van ons Here, het hy vir hom gesê, aanskoue Israeliet, en wie daar geen bedrog is nie. En het hom so verbaas. En toe het Nathanael gesê, ja, ek was verbaas. Ek het vir hom gesê, Rabbi, wanneer het u my ooit gesien? En hy het gesê, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die boom was, het ek jou gesien. Hy het gesê, ek was dan volle oortuig dat dit die Messias was, en ek het op my aangesig voor hierdie man geval en gesê, hy is die seun van God, hy is die koning van Israel. Ek was oortuig, broers. Andreas, die broer van Petrus, het toe gesê, maar broers, almal van ons daardie dag, julle weet, toe hy afgegaan het in Jericho, reguit pad na Jericho vanaf Jerusalem.
Maar hy moes deur Samaria gaan, bo om die heuwel gesê, die Vader stuur na Samaria. En toe ons daar uitgekom het, en julle hoe seer voete was, en hy moeg en uitgeput was, en hy wou nie eens in die stad ingaan nie, hy het daar buite by die put gesit. En toe ons teruggeglip het, en hulle ons nie enige kos wil laat kry nie, onthou julle, so ons het teruggeglip na die put waar hulle was, en toe ons daar kom, het ons 'n vrou sien naderkom. Ons het gedink, ons sou net stop en kyk wat hierdie vrou sou doen. En ons het geweet, sy was gemerk 'n slegte vrou. En toe sy die kruik in die put laat afsak het ons hulle gesprek gehoor. En ons het ons Here daar by daardie vrou sien staan en daardie hare oor haar gesig sien val van verbasing, toe hy gesê het, gaan kry jou man en kom hier na toe. Sy het gesê, meneer, ek het nie 'n man nie. Toe het ons gewonder, hier se klips, iets het nou gebeur. Miskien omtrent soos ons sistertjie gedink het, wat 'n rukkie gelede hier gesit het met die baba. Hier se klips, iets het nou gebeur. Want hy het vir haar gesê om haar man te gaan haal en sy het gesê, sy het nie 'n man nie. Ek hoop die dametjies binne hoër afstand iewers. Goed, sês, dit moes 'n glips gewees het. En so het hy gesê, wel, ons het almal daar in die bosse gelê en geluister om te sien wat hy sou sê en gesê, wel, ek het nie 'n man nie. Hy het gesê, jy het reg gesê, want jy het 5 gehad en die een met wie jy nou saamlewe is nie 'n man nie. Hoe het dit verander? 'n Oomblik het die hare geval, haar groot mooi oë het geskyn, die trane teen haar wange afgerol. Sy het gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons weet dat die Messias kom. En wanneer die Messias kom, sal hy vir ons hierdie dinge vertel. En ons was verbaas hoe dat die ongeleerde Samaritane sou soek na 'n teken van Messias en die ware Messiaanse teken ken. Ons weet dat wanneer die Messias kom, daardie mense wat ons nie kos wou gee daaronder nie, dink dat daardie mense goed genoeg opgelei was om te weet dat wanneer die Messias kom, hy 'n Messiaanse teken sou gee. Ja, gesê, ons was almal verbaas onhou. En sy het gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is, en ons het vergelyk wat die prediker van hom gesê het, en wat die vrou van hom gesê het. 'n Vrou van slegte reputasie, tog meer van die skrifte geweet het, as wat sommige van daardie priesters het. Hulle het net een pad gehad wat hulle kon bewandel. Hierdie vrou het dit geleer deur 'n goddelike begrip van die Gees. Gesê, hoe kon sy dit ooit geweet het? Sy het gesê, ek weet wanneer die Messias kom, sal hy ons hierdie dinge vertel, maar wie is u? Hy het gesê, ek is hy wat met jou praat. Ons was toe almal bewus dat dit die Messias was. Ons was oortuig, die skrifte het getuig van sy bediening, dat hy Messias was. Broer, suster, sien julle nie die Heilige Gees vandag nie? Die Heilige Gees het nooit opgehou val toe dit op Pinkster geval het nie. Moenie dat enigiemand vir julle sê die Heilige Gees is net daar betyds nie. Iemand wat julle probeer vertel van al hierdie wat hier aangegaan het vir 50 jaar. Pinkster is nou 50 jaar oud. 2 jaar gelede het ek die jubileum preek gepreek by die Angelus Tempel van die 50-jarige viering van Pinkster. Nou was dit al 50 jaar. Julle moeders het die Heilige Gees gehad. En luister, soos David Du Plessis een keer gesê het, God het geen kleinkinders nie, dis reg. Ons kry te veel kleinkinders in Pinkster, dis reg. God het nie 'n kleinkind nie, nêrens nie. Die Bybel sê God het 'n kleinkind nie. God het seuns en dogters, maar nie kleinkinders nie. Nou wat dit is, nou die eerste Methodiste herlewing was hulle seuns en dogters van God. Toe hulle die ou mense het hulle kinders ingebring. Hulle toe net in die Methodiste kerk gesit, dis presies wat die Pinksters gedoen het. En ek het na een van die groot Pinkster kerke toe gegaan nie lank gelede nie. Dit was eerlikwaar omtrent 3 maande gelede en is uitgenooi. En hulle het geweet hoe ek heiligheid preek en elkeen van hulle vrou amper in die gebou wat manikuur dra en hulle mans met platkop haarstyle en ander en sodra die sonnaskool verby was, het elkeen uit daardie gebou uitgestap en daar weggekom. Hulle het geweet hulle gaan 'n pak slaag kry, so hulle het net nie gebly nie, dis al. Hulle sou nie bly en dit vat nie. Dit het niemand gehelp nie, want hulle sal dit moet trotseer op die oordeelsdag. Jy kan net sowel nou trotseer en dit klaar kry terwyl daar genade is. Maar daar, dis waar Pinkster. Wat is dit? Die ou mense wat altyd die heel nag lank gebid het, die ou mense wat regte, egte, ware verlossing gehad het, hulle het in Pinkster ingekom, hulle het die Heilige Gees gekry. Hulle het hulle kinders gebring en hulle op die wiegielys geplaas daaronder en voor jy kon kry, het ons kleinkinders in Pinkster, maar God het nie kleinkinders nie. Hulle is almal elkeen gebore in sy koninkryk, seuns en dogters van God. Amen. Seuns en dogters. Nie kleinkinders nie. God het die enige nie.
Hulle is almal seuns en dogters. Dis waarom vandag die boodskap die mense so verblind is, omdat hulle nie gewoond is om die bonatuurlike te sien nie. Ons het die krag van God nodig. Ons het nodig om na ware Pinkster terug te gaan. Soos Billy Graham onlangs gesê het, jy kan nie die Pinksterkerk ignoreer nie, want dis die kerk wat die vinnigste groei in die wêreld vandag. Die Sondagbesoeker van die Katolieke Kerk het verlede jaar gesê dat die Pinksterkerk 1.500.000 bekeerlinge geregistreer het in 1 jaar, waar die Katolieke Kerk self nie die helfte soveel geregistreer het nie. Jy kan dit nie ignoreer met al die groot predikers oor die land nie. Die Pinksterkerk neem steeds die voorstellings in. Hoekom? Jy kan dit nie stop nie, dis reg. God het dit verordeneer en daar gaan sy. Maar wanneer sy by 'n punt kom waar sy begin om kleinkinders in te bring, aan te neem en die dinge van die wêreld te neem, sal God reguit aanbeweeg. Sal daar 'n ander groep wees wat dit neem en reguit aangaan. Dis reg, so kom terug na die vuurlinie, broer. Bly onder die salwing, laat niks jou hinder nie. Nou terug na daardie tekens vandag, wanneer ons lewe in die laaste dag, wanneer ons sien dat die bedekking van die piramide, die steen wat uit die piramide verwerp is. Hulle het nooit uitgevind waarom die hoeksteen in die tempel verwerp is nie, maar hulle kan nie 'n steen vind wat daar so inpas nie. Maar nou so sy begin opbou na die bopunt, elkeen van haar stene wat kom van Luther, Methodist, Pinkster, dan sal die kerk in so 'n plek moet kom, totdat wanneer die ware kopsteen kom, dit reg vervoeg, daarby sal inpas, soos ek gisteraan gesê het oor die verbond. Die kerk sal die gees van God soveel daarin moet hê, totdat daardie gees dieselfde werke sal doen wat Jesus Christus hier op aarde gedoen het. Die Heilige Gees wat volledige beheer het, voor daardie vrou die kerk ooit kan verenig met haar man, die bruid. Kleinkinders sal dit nooit sien nie. Hulle sê ek Pinkster, dit is al gaan voort. Pinkster is nie 'n organisasie nie. Pinkster is 'n ondervinding wat enigiemand kan hê. Dis 'n uitgeroepte 'n kerk, 'n uitverkore groep klein. Kyk in die dae van Sodom, soos ons hierdie week gepreek het, daar was die groot predikers wat in Sodom ingegaan en begin preek het, en hulle het die boodskap daaronder gepreek, maar een het agtergebly en die tekens gedoen en hierdie klein kerk in die minderheid. Kyk na die tekens wat dit gedoen het, en Jesus het gesê daar dieselfde ding sou herhaal vir die heidene in hierdie laaste dag, en hier is dit. Nou let op, laat geword, dit het amper donker geword, en hulle het gepraat, en hulle het voortgegaan, gesê ons beter roei, broer. En Satan het toevallig afgekyk van bo van een of ander skoorsteen. En hy het toevallig gekyk en hy het gevind dat die disippels betrek het sonder Jesus gesê, hier's my kans. Broer, dit sal baie goed vergelyk met vandag die kerk wat probeer vertrek sonder Jesus. Ons het 'n uur van voorspoed gehad toe mense groot lone verdien het. Vakbond en so voort het daardie groot geld gemaak, die arme mense het dit het onder die Pinkstermense ingekom totdat daar miljonêers is en alles in Pinkster wat goed is. Ons, dis nie soseer armlastig is nie, dis die rykes ook. God is vir almal, ryk of arm almal. Daar sal net soveel penny-heirs wees in die hel as wat daar miljonêers sal wees. Dis jou gesindheid teenoor dat God jou gegee het, is jy gewillig om jou geld te gebruik vir die koninkryk van God. As dit so is, sal God jou sien of dit nou 'n penny is of op dit is soos die dokter gisteraan vir my gegee het, of een of ander groot multimiljonêr wat baie $1 miljoen werd is, net dieselfde vir God. Nou, ons het 'n tyd van voorspoed gehad, ons het groot geboue gehad, en groot kerke, en mooi banke gebou, groot skole gebou en so voort, totdat ek bang is ons vertrek sonder Jesus. Die duiwel sien dit, en hy het hulle sonder Jesus gesien, so hy het sy asem begin blaas, die wind opgebring en sê, nou is die tyd om van hulle ontslae te raak, hulle is alleen daar buite, hy is nie by hulle nie, en ek sal net my asem op hulle blaas, en dit sal die werk doen, ons sal hulle net daar buite in die see sink, ons sal van hulle ontslae raak. En toe hy sy giftige asem begin blaas, het hy die boot van kant tot kant begin skom, die roeispaan het gebreek, die seil het geval, en die skip het vol water geraak, alle hoop om ooit gered te word was weg. En dis nou amper so, vriende, kyk hier, kyk in die stad vandag, kyk na die herlewings, kyk na die plekke, alles, ons het soveel geld, ons moet miljoene dollars en duisende dollars per week opneem, en ons moet al dit en dat en die ander doen, en hierdie soort program en daardie. Ons het dit soveel geprogrammeer, dat daar geen tyd is vir bid hier in 20 minute preek of so iets, totdat dit 'n punt bereik het, dat soveel opgeleide geleerde seuns inkom. Totdat hierdie lang gelede ek in 'n groot Pinksterkerk ingegaan het, om hulle te vra of ek 'n paar stoele kan leen, om in my auditorium in te gaan waar ek was, en die pastoor het gesê, ek sal nie enigiemand op my stoele laat sit wat selfs in goddelike genesing glo nie.
Dis waar, Hot Springs, Arkansas. Nou en dan, soos dit 'n punt bereik het in baie van die groot kerke wat die ding probeer versmoor, sê ons plaas te veel klem op goddelike genesing op hierdie ander dinge en dit net 'n ritual maak. Wat is dit? Jy kry kleinkinders daarin, jy kry geleerders daarin in plaas van God geredde manne. Elke man wat uit die platform te kom moet 'n mooi krullaar Hollywood wees. Ons het te veel Hollywood evangelisasie vandag, predikers buite op die platform en 'n vrou wat daar op en af loop as gegiet in 'n romp. Weet jy hoeveel oral hande en lipstif en kort hare, wel, dis 'n skande vir die wêreld en noem dit Pinkster. Dit mag Pinkster wees deur die denominasie, dit is nie Pinkster deur ondervinding nie. Dis reg, ons het weer die ou tyd se Heilige Gees Pinkster nodig. Die duiwel het ons sien afgaan op groot geboue en groot organisasies en groot dit en groot dat. En Jesus daaruit gelaat, die duiwel het sy giftige asem begin blaas en sê, wel, ons klim nou op. Ons vaar nou beter, ons het 'n beter klomp predikers, intellektueel, mooi aangetrekte manne en al hierdie verskillende dinge. Ek hou van en sing. Ek het onlangs hier na 'n plek gegaan waar hulle koor gehad het wat so sing net voor ek vir die siekes gebid en preek het. En hierdie groot Pinksterkoor wat daar agter gestaan het en die man so 'n offerande opneem. En as hulle dit nie gelaster het, dit bespot, het grappe vertel, het vuil op en af met mekaar nie. 'n Klomp vroue met lipstif en rooisel dra en daardie wenkbrauw wat omtrent heeltemal soos 'n duiwel het. Almal van hulle uitgepluk behalwe een vierhoekie streep oor hulle gesig en sulke dinge wat daar gestaan het. Hoe as hulle my nie so uitgegooi het nie. Ek het op en af op die vloer geloop en gesê, God, hou my vas, hou net my mond toe asseblief tot ek deur daardie diens kom. Ek het gedink ek sou daar uitstap, sê, julle is nie geskik om in die koor te sing vir die koninkryk van God nie. Met klere aan, dis alles reg. Klere is goed, maar dit was nie dit nie, maar dis daardie gees daaronder, daar buite gestaan en een of ander soort probeer sing van het. As enigiets is waarvan ek hou is goeie oudtydse Pinkster sang, waar as 'n man nie eers 'n stem het om varke te roep nie, hy dit sal gebruik tot die eer van God en sing in die gees. Ek haat 'n ooropgeleide stem wat een of ander noot daarbo hou tot hulle blou in die gesig. Hulle weet nie eens wat hulle self sê en hoe in die wêreld kan die Heilige Gees in enigiets soos daardie kom. Ek hou nie daarvan, ek hou van egte Heilige Gees sang waar hulle sing en hulle hande klap en God prys. Wat is die probleem? Die duiwel blaas sy giftige asem, het gesê, jy wil maak soos die ander. Jesus het hulle nie verlaat nie. Hulle het my preek oor die lam en die duif gehoor, toe die duif weggevlieg het, toe dit op die wolf geland het. Dit is nie 'n lam nie. Nou, Jesus het hulle nie verlaat nie. Wat het hy gedoen? Hy het teen die hoogste berg opgeklim wat daar was, sodat hy hulle die hele pad oor die oseaan kon doppel. En toe hy hulle in die moeilikheid gesien het, het hy na hulle toe aangestap gekom op die see. Hy het ons nie verlaat nie. Hy bewys dit nou, hy het ons nie verlaat nie. Hy het nooit teen die hoogste berg uitgeklim nie. Hy het Golgotha uitgeklim, aanhou klim, totdat hy in die teenwoordigheid van God ingekom het op die troon in die heerlikheid. Hy het so hoog geklim, hy kon die heelal vanaf sy groot troon sien. Sy oog is op die mos en ek weet, hy hou my dop. Hy hou jou dop. Hy hou hierdie diens dop. Hy wil sien wat die resultate sal wees. Hy sal kom spreek, tekens en wonders doen en weggaan met 'n gebroke hart omdat mense hom weier. Let op, hier kom hy in die middernagtelike uur, wanneer daar geen hoop is nie, die roeispanne gebreek, die boot vol water hulle mekaar vasgehou en geskree. Wat het hulle gesien? Hulle het hom sien aangeloop kom op die see. En toe hulle het, die enigste ding wat hulle kon help, was hulle bang daarvoor. Hulle het gesê, dis 'n spook, daar's iets vreemd daaraan, dis spookagtig. En die enigste ding wat hulle kon help, het hulle gedink, was 'n spook. En dis so met die wêreld vandag, wanneer 'n atoombom in Rusland en allerlei soorte missiele en dinge en loodsaan, die vee en sink, en al die nasies teen mekaar is. Al wat ons doen is om gemeenskap en vriendskap te probeer koop. Jy kan nie gemeenskap en vriendskap koop nie. Dit moet 'n gawe van God wees om dit te doen, sekerlik. Soos 'n huwelik wat gebou is op so iets sal nooit hou nie.
Luister vriende, julle kan dit nie doen nie. En in daardie donker ure, die enigste ding wat hulle kon help na hulle toe gekom en hulle was bang daarvoor, so is dit vandag. Vandag kom die Heilige Gees onder ons, in ons kerke en die buitewêreld kyk rond en sê, o, dis verstandste leppety, ag, dis fortuinvertellery, dis die einste ding en die enigste ding wat hulle kan help, hulle is bang daarvoor. En Jesus vir my teks het gesê, moenie vrees nie, dit is ek. Moenie vrees nie, dis ek. Hoe weet jy dis hy? Dit doen die werke van hom, aan hulle vrugte sal julle hulle ken, aan die vrugte van die Gees, julle sien wat hulle doen, julle sien die werke wat Jesus gedoen het, hy wat in my glo die werke wat ek doen, sal hy ook. Nou die probleem daarvan is, ons kry een klein dingetje in die Bybel, die Methodiste hulle het heilig maak, hulle het net daar gebly, hulle wou nie vir niks beweeg nie, Luther het regverdigmaking gekry, Pinkster het die Heilige Gees gekry, praat in tale, dis net omtrent hoe hulle gaan. Nou en hou, die Bybel is vol goddelike beloftes, die Fariseërs het dit op hulle manier gedoen. Maar toe Jesus gekom het, het hy nooit die skrifte weerspreek nie. Hy het presies gekom, soos die skrifte gesê het, maar hulle het gedink, hy kom op 'n ander manier, moes kom soos hulle dit uitgedink het. Dis dieselfde ding wat vandag gebeur het. Ons het afgegaan op vervaardighede, kyk op ons meer en ons denominasie kan kry iets boos teen die ander en sê om afbreek, om ons in op te bou bekeerlik gemaak en nog 1,044,000 so die baptiste gesê het in haar jaar. En daar het hulle dit. Wat kry jy? Behalwe kerkaansluiting. Dieselfde tyd wat hulle die kerk moes vir dag en 5 minute gee vir al die mense en die pastoor om in die agterplaas te staan en sigarette te rook voor hulle weer inkom. Moet my nie sê nie, ek was reg in die baptiste kerk toe dit gebeur het. So daar het hulle dit. Wat help dit? Wat ons vandag nodig het is 'n skoon Pinkster evangelie met die krag van die Heilige Gees weer terug in die kerken. Die Bybel is vol beloftes, my broer. Daar's baie beloftes hier binne vir jou. Net soos onlangs daar was 'n vrou wat so armoedig was dat hulle die ou vrou ondersoek het om uit te vind die liefdadigheid het om te sien wat hulle vir haar kon doen. Hulle het daartoe gekom en hulle het gesê, "Hoe oud is jy?" En sy het gesê, "Ek is 80." Gesê, "En jy's armlastig?" Ja, sy het nie eers kos gehad nie, was sonder kos, hy het al die meubels van die huis verkoop en sy was party van die bure het dit aangemeld. Sy het 'n bietjie trots aan haar gehad en so wou sy nie daarin luister nie. Toe uiteindelik het sy gesien sy moes dit kry. Toe hulle het vir haar gesê dat wel het die ondersoekbeampte van haar gesê, "Dame, het jy enige kinders?" Sê, "Ja, ek het 'n seun." Gesê, "Waar is hy?" Gesê, "Hy's in Indië." In Indië? Ja. Sê, "Wat doen hy daar?" Gesê, "Hy's 'n sakeman." Wel gesê, "Hoekom laat jy hom jou nie help nie?" Sy het gesê, "Weet jy wat, hy is so dierbare liewe seun," gesê, "Hy skryf vir my die mooiste briewe wat hy ooit gesien het." En toe gesê, "Maar ek durf hom net nie vra nie, dis waarom ek nie vir julle almal kon vra nie. Ek kon nie my kosbare seun vra nie, hy ken my toestand en hy weet dat ek geld nodig het en as ek geld gehad het, sou hy dit vir my stuur. Daarom kan ek nie my seun gaan smeek om dit te doen nie." En gesê, hy skryf vir jou. Gesê, hy skryf vir my ten minste 1 keer 'n maand en net so gereeld, gesê soms 2 keer. En gesê, ek kry die mooiste prentjies van hom, hy stuur altyd vir my prentjies. En ek dink hulle is die mooiste goed, ek geniet hulle altyd so baie. Gesê, watter soort prentjies is hulle? Gesê, "O, ek sal jou wys." Gesê, "Het jy hulle?" Gesê, "Ja." Gesê, "Waar is hulle?" Sy het gesê, "Hulle is in my Bybel." En sy gaan na haar Bybel toe en begin hulle uithaal. Weet julle wat hulle was? Indië geldwissels. Sy het $10,000 in Indië geldwissels gehad, sonder om te weet wat hulle was. Want hulle was vol mooi prentjies en sy het gedink dit was net die prentjies. Dis hoe dit vandag is, vriende. Hierdie ou Bybel is net vol skatte dwarsdeur. Waarom moet jy siek of armlastig wees? Waarom sou jy koud en onverskillig wees? Wanneer die Bybel vol is van die beloftes van God, moenie bang wees nie. Dis die Here Jesus. Glo julle dit? Laat ons nou ons hoofde buig. Ek het nie gekom tot waar ek wou nie, maar dit word laat in die hele dienste vir die aand. Laat ons nou bid. Ons hemelse Vader, waarlik die Bybel is vol beloftes en elke belofte is werklik. Elke belofte is ons sin. U het gesterf sodat hierdie beloftes in ons vervul kon word. Laat die mense nie bang wees wanneer hulle daardie ding sien waarvan u gepraat het wat sou gebeur, dit reg onder hulle sien gebeur. Mag hulle dit aanvaar en sê, "Ja, Jesus is welkom in my bootjie, dit word rondgeslinger. Die dokter het vir my gesê ek het kanker. Die dokter het vir my gesê ek het 'n gewas. Die dokter het vir my gesê ek word blind. Die dokter het vir my gesê ek het TB, al hierdie siektes. Die bootjie is gereed om te sink, soos hy oor die lewe se groot see vaar. Nou, laat hulle nie bang wees vanmiddag wanneer hulle u sien afgestap kom deur die gange van heerlikheid, afkom in die midde van ons mense nie.
Mag hulle sê, ja Here, ons is nie bang nie, maar ons is nou hier en glo U. En mag hulle U verwelkom soos die disippels het en dadelik het die storm opgehou en was hulle by die wal. God skenk vanmiddag dat baie mense hier wat U sal sien wandel onder die mense vandag. Terwyl ons vir hulle bid, mag hulle besef en glo met hulle hele harte en mag U in hulle hart inkom en mag hulle plek maak vir U. En U verwelkom in hulle bootjie van siekte of sonde en dit sal alles afgehandel wees. Skenk dit, Vader. Nou terwyl ons hoofde gebuig het, is daar 'n persoon hier binne wat Jesus nie as jou verlosser ken nie. Voor enigiets plaasvind, sou jy sê, ek wil hom aanvaar as my persoonlike verlosser. Steek jou hand op as jy graag Christus as jou eie persoonlike verlosser wil vind. Sal jy jou hand opsteek? Is daar selfs een? Ek vra jou, jy's die beoordelaar. Jy ken jou siel. Is daar een hier binne wat 'n afvallig is, wat wil terugkom na Christus toe? Een wat ewige lewe wil hê, wat sou wil kom? Die preekstoel staan hier, die altaar is oop en ons is net hier om eerste dinge eerste te stel, die koninkryk van God. Ons is net hier om saam met julle te bid totdat God julle siel sal reinig en julle vul met die Heilige Gees. As jy net jou hand sal opsteek en nou vorentoe kom, sal ons bly wees om jou te ontvang. Maak nie saak hoe warm dit is nie, as jy nie reg is met God nie, sal jy in 'n warmer plek ingaan as hierdie. So kom jy nou en wees gereed om die Here Jesus te ontvang. As jy hier is, wag ons op jou. Terwyl ons net 'n oomblik wag met ons hoofde gebuig, laat ons hierdie lied neer en met ons hoofde gebuig bid almal. En al julle Christene bid, daar mag gesonder hier wees, 'n bietjie skaam. Nou ek gaan 'n bietjie wag sodat ek nie verantwoordelik sal wees vir hulle verlore toestand by die oordeelsdag nie, terwyl ons nou neer lê. Net nog een keer asseblief. Ek staan en wag, die Heilige Gees wag, sal jy kom? Hemelse Vader, as daar diegene hier is, Here, miskien mislei mag wees. Miskien sê Satan vir hulle dat hulle gereed is wanneer hulle nie is nie. Daar is 'n weg wat reg lyk vir 'n mens. As dit, ek hoop daar is nie, Vader, maar as daar is, bid ek dat U hulle sal ooreed, Vader. Ek vra dat hulle hier gesit het in hierdie warme kamer vanmiddag om te luister hoe ek deur hierdie boodskap gaan. Ek bid, Vader, dat U hulle sal red. Skenk dit. Mag iets 'n bietjie later in die diens gedoen word wat hulle sal laat glo deur die genesing van die siekes of die beproefdes of iets. Here, dat iets gedoen mag word om hulle te ooreed om na U toe te kom. Ons vra in Jesus naam. Amen. Dis nou volgens die horlosie daar 20 minute oor 4 nou. Ons wil net oor 'n rukkie uit wees. Ek het my seun en hulle so toe gestuur, of het jy kaartjies uitgegee op Billy? Goed, om gebedskaartjies uit te gee. Wat het jy gegee? D 1 tot 100. Goed. D 1 tot 100. Ons het gisteraan vir al die mense gesê, almal wat voor gebid wil word. Nou in hierdie ry gaan ons vir die mense bid op die manier wat die
die Heilige Gees my gegee het om vir die mense te bid. Now, number 1, who has prayer card number 1? Nou nommer 1, wie het gebedskaartjie nommer 1? Sal jy jou hand opsteek, sou daar die dame net hier kom staan. Terwyl sy kom, nommer 2, sal jy, nommer 2 gebedskaartjie D, nommer 2, goed dame. Number 3, would you raise up your Nommer hand? 3, sal jy jou hand opsteek, nommer 3, sien sommige van hulle sal ons moet dra, goed, nommer 3. Nommer 4 sal jy jou hand opsteek, D, gebedskaartjie D, soos in danken sien, D, nommer 4, goed, kom dame. Nommer 5, vinnig nommer 5. Number Jy het 5. nie weer 'n gebedskaart nie, het jy dame. Het enige een van julle almal 'n gebedskaartjie daar, die dame in die stoel het 'n gebedskaartjie, goed. Nou nommer 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hierdie is die enigste byeenkoms waarin ek ooit in my lewe was egter dat ek nie mense met 'n gebedskaartjie kon kry om op te kom en voor gebid te word nie. Nommer, gewoonlik verdring hulle mekaar, maar op een of ander manier doen dit net nie. Dit het nie hier gewerk nie, ons het gehad. Hoeveel weet dit? Ons het dit aangehad, ons roep hulle wou nie eens kom nie. All right, D5, 6, 7, 8, 9, 10. Let them come. Goed, D, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laat hulle 10, kom. 11, 12, 13, 14, 15. 10, 11, 12, 13, 14, 15, laat hulle kom. Got 1, 2 out of that. Het 1, 2 daaruit. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Iemand kry kaartjies, laat die gebou, julle sien, gaan weg en dis wat dit doen. 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35. Now, see, people gets the cards and goes away. Don't. Nou sien, mense kry die kaartjies en gaan weg. Moenie, hulle behoort dit nie te doen nie. As jy die kaartjie kry, moet jy net bly, jy moet in die gebou bly. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dis goed, nou kom ons iewers. 40, 40 tot 50 laat hulle opstaan. Almal met gebedskaartjie D staan hier oorkant. Ek dink dis al wat uitgegee is. Was daar nog kaartjies uit Billy behalwe D? Jean? Net D. Goed. Almal dan eerbiedig. Now, prayer card number D, stand up. That's the prayer cards. All right? Nou gebedskaartjie nommer D staan op, dis die gebedskaartjies. Goed. Almal wat gebedskaartjie D het, selfs tot 100 staan op. Is daar enigiemand hier buite wat siek is wat nie gebedskaartjie het nie, te laat ingekom het om een te kry? Steek jou hand op 2 of 3, 4, 5, 6, 7. Goed, net 'n oomblik, ons gaan eers vir hierdie bid, dan sal ons kyk of ons hulle ook daar kan inkry. All right? Now, something's Goed, got to nou happen iets moet now. nou gebeur, nie waar nie? Nou hoeveel glo nou vandat ek julle van die verskillende bedienings vertel het? That this last phase of the Dat die ministry laaste will be fase greater van die than the bediening rest. groter sal wees as die res Be left daarvan. upon the people. Sekerlik dit sal wees. Dit sal aan die mense oorgelaat word, maar dit sal 'n direkte bevestiging wees. Op hierdie manier kan die Heilige Gees verskillende dinge openbaar en sê, maar dit sal nie genees nie. Dit kan nie genees nie. Let them back up a little out there, boys. Don't let them Laat hulle 'n bietjie terug staan daar buite, kerels. Moenie dat hulle staan en uitgaan in die son nie. Laat hulle net daar staan sodat hulle reg in die gebedsry kan kom, reguit inkom. Goed. Het julle gewonder waarom ons wanneer ons hulle net deur die ry bring vir hulle bid 'n gebedskaartjie gee? Hoeveel wil graag weet hoekom? Sou jy keer dat hulle weer terugkom in die ry? Hulle sal reguit teruggaan. Ek het mense sien gaan 5 keer deur die ry kom net aan om en om. Elke keer wat jy gaan, verswak dit jou soveel meer. Hulle net 'n gebedskaartjie. Daarom wanneer hulle op die platform kom, moet hulle hulle gebedskaartjie in hulle hand hou. Iemand neem die gebedskaartjie en laat hulle net deur die ry gaan sien en dis om hulle te keer om weer terug te kom. Dis tot die voordeel van die mense sien. Hulle See, you must remember that in a man sien julle there moet is onthou nothing dat in 'n that man can daar help. How niks many is know wat that? julle kan help nie. Hoeveel weet dit? Niks in 'n man nie. Ons het groot manne in die land vandag. We got Brother Robert, Ons het broer Roberts, broer Tommy Osborne, broer Freeman, broer Ellen, groot manne van die evangelie, maar tog is daar nie een ding in enige van daardie manne wat julle kan genees nie. If anybody says that, he's certainly off. As enigiemand dit sê, is hy beslis van die skrif af, want Jesus het terwyl van ons oortredinge deurboor, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hoeveel glo dit? Dis waarom ek verskil het van die broer nie lank gelede nie, en hulle het almal hier buite in die land deurgegaan, daar die liewe broer Branham. Dit was nie 'n persoon wat gesê het, hulle dit geskryf nie, dit was iemand anders. Gelyk asof daardie persoon so geweet het, ek sou dit geweet het. Ek weet wie die brief geskryf het. Dit geweet voor dit geskryf is, dat dit geskryf sou word. Nou God weet dit.
Ek het geweet dit gaan geskryf word. Oor die bloed in die hand wat die bewys van die Heilige Gees is 'n vrou van Indië af te neem en haar bring. Sy's 'n Madonna. Ons het een by die huis. Sy's katolieke prostituut, kroegplieg. Elke 28 dae bebloed in die hande, bebloed in die voete, bebloed op die voorkop. Hierdie kerel het vir my gesê, hierdie groot prediker het gesê, maar broer Branham, elke keer wat die Heilige Gees op die vrou kom, dit gebeur wel. Ek gesê, ja, elke keer wat hierdie vrou opgemonde raak, gebeur dit ook. As daar die bloed mense sal red, wat het gebeur met die bloed van Jesus? Dis weggeneem, dis anti-Christ. Daar is nie so iets nie, moenie so iets soos dit doen nie, dis anti-Christ. Nou wat mense klein sensasies glo, laat hulle aangaan en dit glo, maar wanneer jy ook al kom wegneem of 'n anti-Christ gees in 'n Pinksterkerk bring, is dit my besigheid om daarteen op te staan. Dis reg. Nie teen die persoon nie, maar teen die gees wat dit daarin bring. Dis reg. Vroue soos olie wat teen hulle rug afloop, dit in 'n dingetjie sit en dit na die mense toe stuur om genees te word. Wel, as die olie die mense sal genees, wat van die bloed van Jesus wat dis weggeneem van hom? Hoe kon die veel bloed van 'n 28-dag ding met 'n vrou ooit siele red? Wanneer die kosbare bloed van Jesus Christus, seun van God, maagdelik gebore, gestort is op Golgotha. Ek moet net daarteen staan. Daar's net iets daaromtrent. Ek moet dit net doen, sien, dis verkeerd. Nou as jy wil sê ek het die Heilige Gees gekry toe ek op my kop gestaan het. Amen, gaan voort, ek gee nie om wat jy het nie. Jy sê ek het dit gekry deur 'n groot lig te sien. Gaan voort en sien die groot lig. Amen, as jy die lewe lei, glo ek, jy het dit. Jy sê ek het dit gekry deur in tale te praat. Amen. As jy die lewe lei, glo ek, jy het dit. As jy nie die lewe lei nie, het jy dit nie gekry nie. Dis al, sien. Jy moet daar 'n lewe daar agter hê. Aan hulle vrugte sal jy hulle ken. Dis reg. Ek glo in praat in tale, glo in uitroep, glo in al die Pinksterondervinding. Ja, maar as dit nie saamgebind is met liefde nie, sal dit nooit werk nie. Liefde is wat dit oorbring. Toe daardie bil my nou die dag sou doodmaak, het dit reguit op my afgehardloop. Toe hierdie maniak daar soveel ding as dit. Ek het nie kwaad geword vir daardie man nie. Ek het gedink die arme kerel, hy wil my nie seermaak nie. Dis die duiwel in daardie man. Hoeveel was daar toe dit gebeur het? En ek het gesê sekerlik, ek het gesê ek het hom nie verag nie. Ek het gesê vanaand gaan hy jou tot in die middel van daardie gehoor slaan. Hy kon dit ook doen. Hy was omtrent 200 of 300 pond, omtrent so lank en ek het 128 geweeg. Hy was fisies in staat. Ek wou nie net nooit 'n ding gesê het nie. Wag, laat die Heilige Gees dit net sê. Toe het hy gesê wat hy sou doen. En toe het hy Heilige Gees teruggesê, omdat hy die Gees van God uitgedaag het, sal jy vanaand oor my voete val. Hy het gesê ek sal jou wys oor wie se voete ek sal val. Daardie groot arm teruggetrek. Ek het gesê kom uit Satan. En sy oë het ver uitgepeel, hy het opgeswel so daarin neergeval en my voete op die vloer vasgepen. Het gewys die God van Dawid lewe nog steeds sekerlik. Hy kan Goliat verslaan op enige gronde waarop hy hom ontmoet. Maar jy beter dit nie self probeer doen nie. Jy beter die Heilige Gees dit laat sê. Want sien, die hele bediening van hierdie jaar het nou opgewerk na hierdie nuwe bediening om dit terug te plaas. As jy kan glo. Ek kan, as jy sal glo, sien. O, dit gaan wonderlik wees, ek's net seker goed, as jy kan glo. Nou, hoeveel is in die gebou wat nog nooit het tevore in my dienste was nie? Laat ons julle hande sien, enige iemand wel goeiste, daar's 'n groep aan hulle. Nog nooit een van die dienste gesien nie. Goed, almal wat in die gebou is wat geweet het toe ek die eerste keer begin het dat die persoon hulle hande op my gelê het. Dit was 'n onderskeiding soos op my hand so opswel en klein wit goedjies daarop loop. Hulle kon vertel wat verkeerd was, steek hulle hand op. Goed, nu het ek vir hulle gesê dat die engel wat my gepraat het gesê, dit sal gebeur, as ek opreg was, sal ek die einste verborgenheid van die hart ken, soos Moses 2 gaf het sy gees, om sy bediening te bevestig om die kinders van Israel uit slawerny uit te bring. Dat dit 2 tekens sou wees wat vir my gegee is, daardie tyd kon ek nie sê nie, ek het nie geweet nie, toe later en wat het gebeur. Hoeveel het dit dan ooit sien gebeur, dat hy die einste verborgenheid van hulle hart geken het? Goed, daar het julle dit, daardie bedieningslewe nog steeds vandag. Ja, maar nou kom die volgende een in, spreek en dit sal so wees, maar ek kan nie spreek totdat die salwing my tref nie, en die salwing kan my nie tref totdat die mense dit glo nie, sien. Dis net weer terug in die skoot van die mense. Hierdie dame hier, is hierdie die pasiënt, dame, ek's 'n vreemdeling vir jou. Ons ken nie mekaar nie, is dit reg? Nou wees eerbiedig net vir 'n paar minute, wees eerbiedig. Nou hier's 'n vrou wat ons nog nooit tevore in die lewe ontmoet het nie. En ek ken haar nie, sy ken my nie. God weet sover ek weet, ek het nog nooit in my lewe die vrou gesien nie. Sy het my waarskynlik uit die gehoor gesien, maar ek weet nie.
Nou laat ons kyk op die eerste bediening. Nou as sy enige soort siekte het sonder 'n kiem. Nou sien, as dit 'n kiemsiekte is dit 'n gees van die dood. Hoeveel weet dit? Wat is 'n kanker? 'n Kanker kom die Griekse woord krap wat beteken baie bene en dis 'n klein selletjie wat in jou inkom en begin selle vermeerder. En 'n eislike groot ding daarin bou, jou bloed uit jou uitsuig, jou doodmaak, jy weet dit. Jou vergiftig. Jy is net 'n klein selletjie ook. Jy begin net van jou vader af gekom het en die moeder het die eier voortgebring en die bloedselletjie het daar ingekruip en begin ontwikkel. En dit het jou gemaak wat jy is. Hond voel alles volgens sy soort, maar hierdie nie, het geen vorm nie. Dis 'n duiwel. Jesus het dit genoem toe die doofstom gees uit die man uitgekom het, kon hy praat en hoor. Duiwel sal hulle uitdryf in my naam. Nou as die vrou krepeel is of so iets soos suikersiekte, dis 'n chemiese ding. Maar as dit 'n kiemsiekte is, sal dit op my hand sê. Nou kom hier dame, nou jy weet jy wat verkeerd is met jou, moet my nie sê nie, maar jy weet nie wat verkeerd is nie. Goed. Nou sit jou hand op my oorkant aan hierdie kant, suster. Dis reg. Ja meneer. Sy het 'n kiemsiekte. Sal jy hierdie kant toe loop sodat ek kan sien? Ja meneer. Nou ek wil hê die gehoor moet dit sien. Ek wil hê hulle moet na my hand kyk. Lyk net soos 'n gewone man se hand, nie waar nie? Nou hou hierdie vrou dop wanneer sy haar linkerhand sit of haar regterhand op my linker. Draai hier net, suster, so dit lê net op my hand. Nou kyk daarna. Sien dit opswel daarbo, sien daai klein wit koetjies daar loop. Dit gaan soos hierdie kant toe. Nou kyk hier. Kyk hoe sy hierdie hand vat. Sit hierdie hand daarop. Verander dit glad nie, bly net dieselfde. Nou al hierdie hand af. Nou sit hierdie hand op. Daar is dit wat weer begin opswel. Dit reg? Jy kyk reg daarna. Het jy dit al ooit van tevore gesien? Nee, dit nog nooit gesien nie. Nou hier is hoe ek uitvind wat verkeerd is. Nou lê net jou hand hier, net 'n oomblik. Dis 'n vroulike probleem, 'n damesprobleem. As dit reg is, steek jou hand op. Dis 'n infeksie in die vroulike klier, sy het 'n absces op die ovarium. Dis presies, jy het pyn hoog. Nou sy het ook 'n vloei probleem. Nou daardie. Nou dame, nou ek kan dit nie wegneem nie, sien, maar deur die gees van God kan ek die gees daar laat weggaan en jy kan dit dophou. Nou ek wil hê jy het ek gehoor was al verskeie kere na die dienste toe en my hoor preek. Glo jy plegtig dat wat ek daarvan sê die waarheid is? Jy glo daar die vuurkolom waarvan hulle die foto het. Glo jy dis die engel van die Here met die hele haar? Nou, die is baie eerbiedig. Kyk nou. Wil jy moet ek sal my hand hier lê as jy wil sien. Dis nie die manier wat ek my hand hou nie, sien. Watter kant toe dit ook al gaan, dis dieselfde, is dit nie? Nou, die dame kyk reg. Kan julle dit uit die gehoor sien? Sien? Nou kyk, hou net jou hand af, kyk, sien, daar word dit weer normaal. Nou neem hierdie hand en sit hierop. Jy's net so menslik in een hand as wat hier in die ander een is. Nou ek sit my hand op, verander glad nie. Nou sit jou hand daarop, daar is dit weer, sien? Nou, dit wys klaar blyklik dat daar iets in haar vrou is wat nie reg is nie. Nou, die salwing van die Heilige Gees is op my, wat lewe is, sy is 'n Christen, want haar gees voel welkom. Sien, ek weet sy is 'n Christen, maar daar is iets daarin wat haar lewe probeer neem, dis 'n duiwel. Nou is dit nie wonderlik nie, en dan, net niks self doen nie, dit net laat gebeur, gaan terug. Nou kyk nou hier, sodat jy goed kan sien. Nou ek wil hê jy self moet die hand dophou. Nou as dit uitgaan goed, as dit nie natuurlik kan ek dit nie. Nou as jy nou sal glo. Sien, dis wat ek jou vra, jy sal glo as dit weggaan, dat dit sal wegbly. Jy sal geloof daarbo hou en hou. Wanneer die onrein gees uit 'n persoon uitgegaan het, wandel hy in droë plekke. Is dit reg? Keer weer terug. Sê iets het gebeur. Billy, ek het pas uitgevind wat is leeu. Ek het pas my horlosie uitgevind. Hierdie is 'n $300 horlosie wat hulle my oorkant in Switserland gegee het. En dit Loisie weet en Becky jy weet, dit het vir die laaste 4 of 5 dae nie tyd gehou nie, deur mekaar geloop. Ek het dit net weer hoor stop die vibrasie van daardie ding. Hoeveel nou in die begin hoe dit sou stop? Hoeveel nou dit sou my horlosie stop? Daar is dit net nou weer gestop. Dis wat dit doen. Sien, die tweede hand is heeltemal dood. Ek het net gedink dis wat dit gedoen het. Daar is dit weer. Nou sit jou hand hierop. En een sou nie in heiligheid glo nie. Wat van al die oorbelle en dinge en dan onnodige goed. Maar die Heilige Gees stop dit.
Of dit vir daardie deel is of nie, ek weet nie, maar die horlosie sal nie beweeg nie, sal nie eens werk so lank. En dis 'n Vulcan cricket, die beste wat Switsers maak. Hulle het dit vir my gegee, met my naam daarin. Nou suster, nou hoeveel daar binne in hierdie gehoor glo plegtig en weet dat iets hier gebeur. As julle dit kon sien, ek wens ek het tyd gehad vir elkeen van julle wat verbykom. Het enige iemand op die platform dit nog nooit gesien nie? Julle het dit almal gesien, reg en ek. Jy het dit gesien, jy. Het jy dit gesien, Roy? Kom hier. Roy is een van ons nuwe medewerkers. Nou broer, Roy, kyk na my hand. Lyk net gewoon weg. Sit my hand daarop. Lyk normaal, sien. Ek sit haar hand, hierdie hand op. Lyk normaal. Nou sit hierdie hand op en kyk wat gebeur. Daar gaan sy. Sien wat ek bedoel? Sien hoe dit opswel en daardie klein goedjies my trek? Nou dit is 'n dood wat in haar is, wat vibreer teen lewe. En lewe wat dit terughou. Nou wat is die sterkste? Lewe of dood? Lewe. Wat is die sterkste? Lig of donker? Maak nie saak hoe gering die lig is nie, dit sal in duisternis skyn. So dan is die krag van God baie sterker as die krag van die dood, want hy is lewe. Wat was eerste, lewe of dood? Lewe. Wat is die dood? Verdraaide lewe. Wat is ongeregtigheid? Wat is sonde? Verdraaide geregtigheid. Hier, jy mag dit weet, jy lewe saam met jou vrou as 'n vrou, dis wettig, dis goed, heilig, bed is onbesmet, dieselfde daad met 'n ander vrou is jy op pad na die hel. Wat is dit? Verdraaide geregtigheid, sien? Nou dieselfde as hierdie vrou hier het 'n gees van lewe in haar as 'n Christen. Sy het 'n gees van dood in haar as 'n kiem. Dit sou uiteindelik 'n kanker vorm, sy so sterk. Haar lewe geneem het, haar na 'n voortydige graf toe gestuur het. Nou as jy sal glo met jou hele hart, kom jy Roy, in elk geval. As jy sal glo met jou hele hart, sy sê sy sal. Dit sal haar help. Jy hou my hand dop, Roy. Hou jy my hand op. En ek wens dat julle, veral julle dames, julle hoofde sou buig, want hierdie ding, wanneer dit uitkom, sal dit ergens anders heen gaan. Hoeveel weet dit, die Bybel het so gesê, dit sal ergens anders heen gaan as dit ergens anders kan inkom. Nou ek sal my hand net so Roy, dit nooit beweeg nie, nou kyk of dit sal uitgaan. Almal eerbiedig nou, wees in gebed. Hemelse Vader, ek weet nie wanneer ek ooit weer terugkom na die Falls Klamath Falls toe nie. Ek hoop sommer gou, Here. Maar as ek sou terugkom binne 'n jaar en daar is baie hier as ek lewe, hulle nie hier sal wees nie. Hulle sal heen gaan. Ek wil hê hierdie moet 'n seker teken wees, dat alles wat ek kan doen, dat hulle mag weet dat God is God. Ek bid vir hierdie vrou en vra dat hierdie bose ding wat op die punt is om haar lewe te neem, sal uitkom en haar verlaat. Skenk dit, Vader, in die naam van Jesus, U Seun. Nou, dit het haar nie verlaat nie, want dit tref nog steeds my hand. Ek het nie my oë oopgemaak nie, God weet. Maar broer Roy, dit swel steeds en loop soos dit het. Suster, voor ek my oë oopmaak, dit swel nog steeds nie waar nie. Steeds net dieselfde as wat dit was. Dit het nie uitgekom nie. Nou dat julle mag weet dat die woord van God reg is, en nou as hierdie vrou, ek het nie in onderskeiding ingegaan met haar nie, maar in die geloof dat sy 'n Christen is en gebid het. Nou God gee ons nie krag om te genees nie, maar om 'n gees uit te dryf. Nou julle oog daarop en kyk of dit weggaan. Nou Roy, kyk jy en sien of enig van julle wil dophou. Kyk of my hand beweeg op enigiets. Hemelse Vader, dat die wêreld mag weet, ons vra nie vir wonderwerke nie, swak en owerspelige geslag doen dit, maar dat die wêreld mag weet dat U steeds U woord hou. Ek beveel hierdie duiwel wat my suster pla in die naam van Jesus Christus, kom uit haar uit. Nou daar het dit gegaan. Nou voor ek my oë oopmaak, my hand het weer wit geword van blou rooi op, die klein wit kolletjies het opgehou. Is dit reg? Maak hulle oë oop almal. Nou sal ek self kyk. Daar is dit. Nou sal julle almal daarna kyk, broers. Iets het gebeur, het dit nie? Nou kyk hier, ek sal hierdie hand neem en dit hier sit. Sien hoe dit lyk? Ek neem hierdie hand en sit dit hier op. Kyk hier, suster. Net dieselfde as die ander een. Kan julle dit van daar af sien? Wat het gebeur? Die duiwel is uitgedryf, die vrou is vry, sy kan blymoedig op haar pad gaan. Dis reg, nou sê het dit gesien. Hierdie predikers het dit gesien, en julle dit van daar af gesien, julle het ons woord dat dit waar is, as julle net sal glo. Kom dame, nou almal eerbiedig, laat ons hierdie vrou hier sien, laat ons net jou hand sien 'n oomblik. Voor ons die gebedsry begin, laat ons jou hand sien. Draai jou hand om soos hierdie, nou ek ken jou nie, eerstens. Is ons vreemdelinge vir mekaar? Ons is baie uit mekaar gebore, jare uit mekaar. Hy is baie jonger as ek, maar hierdie is ons eerste ontmoeting. Ja meneer, sê het wel 'n kiemsiekte. Ja meneer. Maagprobleem. Glo jy met uw hele hart dat die Here Jesus jou kan genees?
en jou gesond kan maak, jy doen dit. Nou ek wil hê jy moet dophou, beweeg nou jou hand van myne af, nou kyk hoe my hand draai, nou laat ek die sakdoek kry wat jy iemand wou hê, nou wag, draai hier die arm, nou kyk daar, net gewoon is dit nie, nou neem jou sakdoek hier naartoe terug, nou neem hier die hand en draai dit reg hierin, nou kyk hoe dit opswel, sien dit? Sien daar 'n klein wit koekies daar oorloop, nou dis van die vibrasie wat die maagseer toestand haar so laat bloei of enigiets anders sien. Nou, ek kan nie die vrou genees nie, maar deur die gawe van God kan ek die boosheid haar laat verlaat. Is jy Christen, het jy gebid, sal jy God prys, glo jy dat ek sy diensknegt is, glo jy dit is die waarheid, goed. Nou hou my hand op, enige iemand wil, as jy dit wil dophou, is jy meer as welkom. Ek wil jy met oplet, dis nie die posisie van die hand op enigiets, net dieselfde as wat dit was. Nou laat ons hoofde buig. Nou as jy 'n bietjie allergies is vir maagprobleme, dit word veroorsaak deur 'n senuweetoestand. Nou, as jy net julle hoofde net 'n oomblik sal buig. Ons Hemelse Vader, nie dat dit 'n openbaring vertoning sou wees nie, maar dat hierdie mense wat in hierdie gebedsry staan, geloof mag hê om voor gebid en genees te word. Laat dit bekend word, Here, dat U God is en ek U diensknegt is. Ek bid dat U woord vandag sal bevestig deur bose geeste uit te dryf. Here, die einde is naby. Die tyd kom en mense moet verseker wees dat ons, die Christene, weet dat ons hoop nie gebou is op een of ander soort van 'n mystieke iets nie, maar op suiwer. Die woord van God en 'n God wat alle dinge vir ons kan laat saamwerk. Nou Vader, ek het U gevra om met my te wees en my te help soos ek kan, deur geloof om hierdie duiwel uit te daag wat my suster seer gemaak het. Satan, ek beveel jou deur Jesus Christus, die Seun van God, deur sy opstanding en triomf oor jou. Hy het jou gestrop van alle wetlike magte, jy is niks anders as 'n blip nie, ons roep jou aan. Deur die gawe van God wat vir my gegee is, bedien deur 'n engel, beveel ek jou in Jesus naam uit die vrou uit, verlaat haar en laat haar gaan. Nou dat dit weggegaan, as dit weggaan, my hand het opgehou. Ek het nog nooit daarna gekyk nie, maar dit het opgehou, vibreer, is dit reg? Daar is dit, sien, net normaal geword. Nou is dit weg van jou af. Jy gaan op jou pad en jy sê, dank Here, en word gesond gemaak. As jy kan glo, alle dinge is moontlik vir hulle wat, glo jy dit? Nou, geloof in God, hoeveel daar buite? Nou, dis een gawe wat daardeur werk, nou na 'n ander gawe. Glo jy met julle hart? Hoeveel daar buite is siek of het iets verkeerd met julle? Steek julle hand op, net sodat julle sal weet voor ons vir die siekes bid. God help my. Nou wees eerbiedig, sit stil, maak nie saak waar jy is nie, balkon op en af in die rye, maak nie saak nie, dit maak glad nie saak nie, hou jy net aan glo, wees net eerbiedig. Nou, moenie julle self maak, julle raak senuweeagtig, maak net jouself stil, sê, Here, ek glo, sê, ek's 'n vreemdeling van die man, laat hy my vertel en ek sal met my hele hart glo, as hy my net sal het sê, of vir my sê, wees baie eerbiedig almal. Sien elke keer wat jy beweeg, jou gees sien, ek het jou posisie waar jy is, voel jou vibrasie. Dan wanneer jy beweeg, dan ontbreek dit die gees sien en ek kry dit nie. Hier is 'n man wat op die hoek sit, net hier. Lyk asof hy sy gesig ken, ek onthou nie wie hy is nie. Het jy jou hand opgesteek net 'n paar minute gelede? Wel, jy weet, ek weet nie wat verkeerd is met jou nie. Ek het geen manier om te weet nie. Maar ek glo dat Jesus Christus, die Seun van God, aan my kan openbaar wat verkeerd is met jou, meneer. Jy blyk te wees, jy het 'n vergroeisel, dis reg. Die vergroeisel is in die oor. Glo jy nou met jou hele hart dat hy jou sal genees? Goed, ek geloof. Dit het jou soort van geruk, dame. Wat van daardie spatare? Dink dat God daardie are sou genees, hè? Jy glo, jy is gereed vir operasie hierdie volgende week vir hulle. Glo jy dat God jou sal gesond maak? As dit reg is, steek jou hand op, dame. Goed, nou wil ek jou iets vra. Net sodra ek met daardie man gepraat het, iets jou getref, was dit reg? As dit is, wyf jy aan. Is omdat daardie lig reg van bo kan die man gegaan het, reg na die vrou toe. Ek ken nie een van hulle en ek het hierdie man iewers gesien. Ek kan nie sê wie hy is nie, maar ek het sy gesig gesien. Maar ek weet nie wie hy is nie, maar Jesus Christus ken hom. Hy weet alles van hom af. Hy is dieselfde Here Jesus, dieselfde gister, vandag tot in ewigheid. Glo julle dit met julle hart? Hier is 'n dame wat hier sit met haar hoof gebuig. Ek het haar nog nooit in my lewe gesien nie, maar sy bid, Here, laat dit ek wees. Die vrou sê het slegte voete en sê het hartprobleme en sy bid vir haarself. As sy dit nie mis nie. Die dame ooggoeiste, die dame is nie van hier nie, sy is van Kalifornië. Haar naam is mevrou Goodwin. Glo jy nou? Staan op jou voete as dit reg is, as elke deeltjie daarvan die waarheid is.
En jy gesit en bid dit daarvoor, steek jou hand op. Is ons vreemdeling vir mekaar, wyf jou hand soos hierdie. Goed, gaan terug na jou huis. Jesus Christus maak jou gesond. As hulle nie hierdie wil glo nie, sal hulle daardie glo. Hulle moet daardie glo. Hoe as jy net kan glo as jy... Daar's 'n dame wat daar reg agter sit en na my kyk, sê het 'n knop in haar linkerbors. Glo jy dat God jou sal genees daarmee en jou gesond sal maak? As jy dit glo met jou hele hart, goed. Hier's 'n ander dame wat reg agter sit. Nee, dis 'n man vir wie sy bid. Dis haar swaar, hy het kanker van die keel. Glo jy dat God hom gesond sal maak? Reageer vinnig daarop as jy nie goed. I've seen a man vanishing away, you see. You must, when you're called, answer quickly. Don't doubt. Ek het die man sien verdwyn. Jy sien, jy moet wanneer jy geroep word, antwoord vinnig. Moenie twyfel nie, glo met die hele hart. Man wat daar agter sit met asmatiese toestande wat hoes. Glo jy God sal jou gesond maak. Glo met jou hele hart. As jy dit kan glo, goed. Meneer Lou, en God sal jou gesond maak as jy dit sal glo. Waarom moet ek jou naam noem? Glo jy dit? Almal, ek geloof. En het geloof in God. Jy wil ontslaa raak van daardie magprobleem, meneer daar agter wat lê aan jou maag. As jy wil, hou op om daardie sigarette te rook en God sal jou maag genees. Amen. Glo jy met jou hele hart? Hoeveel glo met julle hele hart sê ek glo dat die Here Jesus Christus die siekes sal genees? Wat dink jy? Glo die rugprobleem sal jou verlaat en God jou gesond maak? Sal jy huis toe gaan gesond wees? Goed, gaan dit op jou pad en glo in jou hele hart. Goed. Glo jy met jou hele hart? Glo jy die hartprobleem sal gesond word? Glo jy sal reg wees? 'n Vroue prediker behoort in elk geval, as jy glo met jou hele hart, gaan op jou pad. Nou kyk, ek begin self voel ek verswak nou net. Ek het te veel in die ry. Hoeveel glo as die eerste gawe werk, die tweede gawes werk, moet die derde werk? Dis God. Nou hoeveel van julle in hierdie gebedsry daar buite het al reeds deurgebid en glo dis God se wil om julle te genees? Steek hulle hande op. Daarmee het jy deurgebid, glo dat God jou gaan genees. Dan is daar niks vir my om te doen behalwe om net die duiwel uit te dryf en haar te laat voortgaan en gesond wees nie. Sy het al reeds deurgebid, is dit nie? Is dit reg? Nou, hoeveel van julle sal by my aansluit in gebed dat elkeen van hierdie mense wanneer hulle kom, deur hulle hande op te lê, hulle gesond sal word? Glo julle dit? Goed, kom julle nou almal deur met julle hele hart en loop net deur. Reg. Nou net 'n oomblik voor dit ek probeer daar die salwing kry. Dis so moeilik om dit weg te kry nadat dit eers daar opkom. Ek sien 'n kind bly voor my verskyn hier. Lyk soos 'n breek of iets op die kind. Dis jy wat bid vir 'n baba daar. Ek daag jou uit om God te glo. Ek daag jou uit om hom te glo. Moenie bang wees nie, dis Christus, die seun van God. Moenie vrees nie. Glo net, alles is moontlik. In the name of Jesus Christ, I cast out this devil. In the name of Jesus Christ, I cast out this evil. In the name of Jesus Christ, I cast out this evil one. In the name of Jesus Christ, I cast out the evil from the child. In the name of Jesus Christ, I cast out the evil. In the name of Jesus Christ, I cast out the evil. Glo julle daardie mense sal genees word, sekerlik. Glo julle dit? Julle wat deur die ry gegaan het, gaan hulle gesond word. Glo julle dit? En nou geloof, ek wil sien of iets weer kalm. Wees nou in gebed, almal in gebed, en wanneer jy hier keer kom, glo. As jy dit nie doen nie, sal dit glad nie help nie. Goed. I cast out the evil from my brother in Jesus' name. Come, sister. Have faith now. I cast the evil away from sister and bless her in Jesus' name. I cast away the evil and ask for the blessings of God in Jesus' name. I cast away the evil by laying on hands. In my name they shall cast out devils, said Jesus. Amen. In the name of Jesus Christ, I cast out the evil from my brother. In the name of Jesus Christ, I cast the evil from the children. Thank you, Lord. And the little one. God bless. God seën haar. Het nie baie goed gegroei nie, hè? Glo jy dit gaan reggemaak word? Dit sal reggroei as jy sal. Ja, ek weet. Sien, as ek dit begin, hou dit net aan en aan. Ek probeer 'n ander bediening doen. Maar nou luister, glo jy met jou hele hart, jou kinders gaan gesond word. Glo jy dit? God het jou gegee waarvoor jy gepraat. Nou, so gaan glo. Jy het dit gehad. Jy sal dit nie meer hê
as jy net sal glo nie. In the name of Jesus Christ, I cast out the evil. Now, what it was, the little lady was kind of weak in faith. I just had to tell her about the children so it make her have faith. That's all. See? Lord, in Jesus' name, I pray for my sister and cast out the evil in Jesus' name. I cast away the evil from this sister in Jesus' name. I cast away the evil from my sister in Jesus' name. I cast away the evil from my sister in Jesus' name. Still think you got the call? Huh? Think you want to preach the gospel? Lord, help the little one, I pray, in Jesus' name. Amen. Sien haar hartjie, sy het 'n versoek vir haar vader gepraat. Sien haar hartjie, God seën jou skat. God sorg vir pappa, bring hom terug. God, in Jesus' name, heal my sister. Heal my brother, God, in Jesus' name. In the name of Jesus Christ, heal my sister. In the name of Jesus Christ, heal my sister. Oh, God, heal my sister in Jesus' name. Heal my brother in Jesus' name. Heal my sister in the name of Jesus. Heal my brother in the name of Jesus Christ. Heal my sister in the name of Jesus Christ. Heal my little brother here. Think you'll leave it? In the name of Jesus. Heal my sister, God, in Jesus' name. Heal this, my sister, in Jesus' name. Heal this, my sister, Father, in Jesus' name. Heal this, my sister. I cast away the evil from her in Jesus' name. In the name of Jesus Christ, I cast away the evil. In the name of Jesus Christ, I cast away the evil. In the name of Jesus Christ, I cast away the evil from my brother. In the name of Jesus Christ, I cast away the evil from my brother. Amen. You believe they were healed? Glo julle hulle is genees, sê die Bybel dit? Nou laat ons dit net vir 'n oomblik neem. Kan God verkeerd wees? Kan God lieg? Wel, dis onmoontlik, is dit nie, vriende? Dis totaal onmoontlik vir God om te lieg. Nou is die dame met die kleintjie daar, nou aan julle wat pas deur hierdie gebedsreek gegaan het. Dis hoe daardie babatjie deur die gebedsreek gegaan het, 1 week gelede vandag. Is dit reg, suster? Goed, het julle my preek gehoor hoe ek so iets genoem het? Nou daar's die babatjie op sy pad gesond, heeltemal genees. Nou kyk julle net op dieselfde ding nie met julle plaaspunt. Nou julle sien, vriende, God kan 'n entjie gaan so ver, maar jy moet hom ontmoet op daardie gronde daar. Glo julle dit? Wat dink jy daarvan? Jy dink die maag gaan regkom, gesond gemaak word? Dis jou vrou wat daar sit, soort van 'n slaapsoort siekte of iets. Dis korrek. Jy het maagprobleme en jy is 'n prediker. Glo jy die evangelie, is dit reg? Ek het jou nog nooit in my lewe gesien nie. Ons is totale vreemdelinge. Is dit waar? Daar's 'n lig reg bo jou. Ek hou dit op. Nou steek jou hand op as dit die waarheid is. Albei van julle. Sit jou hand oorkant op jou vrou en vrou sit jou hand oorkant op hom. Satan, you are exposed. Satan, jy is ontbloot. Kom van daardie diensknegte van God af. Ek beveel jou in Jesus Christus naam. Wyk van hulle af. Daar het julle dit. Nou, rus in vrede. Sien daar, daardie man wat daar gesit het, ek het hom nog nooit in my lewe gesien nie. En daar het die gees hom gevang, net soos daardie. En ek het daar die lig sien, rondflits oor die gebou, ek het daarna gekyk, ek het gedink, wat was dit? Een of ander weerkaatsing daar buite, en ek het gekyk, hier kom daar die lig, wat reg bo hulle gaan sit, toe het 'n visioen oor hulle gebreek. Het hulle nog nooit in my lewe gesien nie, hulle was nie in die gebedsry nie. Jy was nie in die gebedsry nie, was jy meneer? Jy het geen gebedskaart niks gehad nie, nee, want daar's geen gebedskaartjie uit nie, so dan is al die gebedskaartjies weg, sien, so daar het julle dit. Sien, dis net julle geloof in God, wat meer kon Christus doen? Hy kan hier na toe kom en sy hande uitsteek en sê, ek is hy, moenie vrees nie, ek is hy. Glo my en word genees. Is dit reg? O, het julle hom nie lief nie? Is hy nie wonderlik nie? Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Our eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus our Lord wonderful? Laat ons dit almal saam sing. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Listen now what he said. Our eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my
O, laat ons net ons hande opsteek en hom prys. O, Here, roos van Saron, lelie van die dale, morgenster, Alfa Omega, begin en einde. Hy wat was, hy wat is en sal kom, wortel en nageslag van David, raadsman, vredevorst, sterke God, ewige Vader, wonderbaar. O, ons U dank en prys ons, Here, vir die goedheid en genade aan die kinders van die mens, hoe ons U loop en prys, U regverdig en waarlik seun van God. Ons dank U vir wat ons oë gesien het, ons ore gehoor het. Ons oë die Heilige Gees gesien, Goeiste het die digter gesê, my oë die heerlikheid van die koms van die Here gesien. Waarlik, Here, ons ore het U stem hoor spreek, dit sien optree en gebeur, dat duivels aan U onderworpe is. O, Here, duivels is onderworpe aan die naam, duivels is onderworpe aan die mag en verborgenhede van harte word bekend gemaak, die siekes word genees, die beproefde mense word gesond, die blinde sien, die dowes hoor, die krepes loop, die dooies word opgewek, die koms van die Here is op hande. Hoe ons U dank, Here. God seën Kleinmond Falls, Here, stort die Gees uit op die predikers en pastore hier, God op die kerk, op al die naburige stede rondom. Red elke siel wat gered kan word, God, skenk dit. Ek beveel dat U gee dit. Dan, Vader, hierdie sakdoeke wat hier lê, hulle verteenwoordig siek mense, iemand iewers wat lê. Wanneer hierdie sakdoek die mense kom, mag die Heilige Gees op hulle kom en hulle siekte genees. Skenk dit, Here, ons dank en prys U vir alles wat U gedoen het. En as daar nog een hier is, Here, wat nie geloof het nadat hy U gesien het nie, mag hulle nie voel dat dit spookagtig of iets verkeerd is nie. Mag hulle daar die soet stem hoor sê, moenie vrees nie, dis ek, hou goeie moed. En hulle laat hulle U verwelkom in hulle klein bootjie vanmiddag. Hulle juig het na hulle huis toe sal gaan en God prys en sê, ons het hom gesien soos hulle wat van die maaies afgekom het, nadat hulle heel dag en deur die nag geloop en gehuil het. Weet dat die dood was en in die graf gesit en begrawe is, U toe saam met hulle gewandel het. En toe U hulle alleen in 'n kamer gekry het, het U iets gedoen, net soos U het voor U gekruisig is. En hulle het geweet dat U alleen dit gedoen het, so hulle het erken, dit was U. U het dieselfde ding vir ons gedoen vandag na 2000 jaar. Hier is vandag in die diens, doen dieselfde ding wat U gedoen het voor die kruisiging. Sekerlik, U is nie dood nie, Here. U lewe vir ewig, U het opgestaan uit die dood, oor die dood getriomfeer, al die vyande word U voetbank gemaak, en U gee U krag vir die kerk en vir U mense. U het opgevaar na bo en gawes aan mense gegee, en hier is ons in die eindtyd, die aandligte wat skyn. Dit sal lig wees, het die digter gesê, en die aandtyd, die pad van heerlikheid, sal julle sekerlik vind. O God, laat mense daar die pad vind en daarin wandel. Ons dank U vir elkeen wat dit gevind het en ons loof U daarvoor. Genees elke siek persoon wat in die stad is, elke persoon wat hier in die kerk is. As daar een hier is op die balkon oral rond wat siek is of ly, laat my gebed vir hulle versoening doen, terwyl die salwing van die Heilige Gees op my is. Laat die Gees van God wat die gedagtes van die hart kan onderskei, soos die Bybel gesê, die woord van God is skerper as 'n tweesidede swaard wat self deurdring tot die skeiding van die murg en die been en 'n onderskeier van die gedagtes van die hart. Wat is die woord van God? In die begin was die woord was by God en die woord was God. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Hier is hy in die opstanding vandag wat onder ons woon. Die woord wat gepreek word deur die krag van die Heilige Gees en die gedagtes van die hart onderskei. Halleluja! Geseënd sy die naam van die Here. Die mense dit sien, Here, voor dit ooit te laat is. Ek vertrou hulle toe aan U in die naam van Jesus Christus. Amen. O julle met julle hart, kan julle dit aanvaar? Ek vertrou julle toe aan Jesus Christus, die leidsman en volëinder van ons geloof. En aan die pastoor as God se diensknegt, God seën julle tot ek julle weer sien.